Die dorts is nodig. Gordel vas, broer en suster. Een van die drie formuliere van eenheid wat hier geskrywe is, die laaste een. Dr. T. N. Hanekom van die Kerkbode beskryf in die NG Kerk se 3de eeu feesboek, bladsy 8 tot 10, 1952, die gebeure van die dortse synode as volg. Die synode het in 1618 tot 1619, as ek het reg onthou, plaasgevind. Dit was 'n lang synode. Nou, ek sal hierso so moet verduidelik die historiese konteks waarin die ding staan, anders gaan ons nie verstaan wat precies hier gebeur. Daar was twee strominge in die kerk op daai stadium. Die remonstrante was die volgelinge van 'n professor aan die Universiteit van Utrecht, wat geweldig baie invloed gehad het. Sy naam was Jacob Arminius. Jacob Arminius het gesê, as 'n mens tot redding kom in naam van Jesus Christus, dan moet jy 'n wilsbesluit maak. Jy moet kies wie jy gaan dien. Wil jy die duisternis dien of wil jy die lig dien? Wil jy vir Satan dien of wil jy vir Jesus Christus dien? Hy sê, jy moet kies, jy maak 'n wilsbesluit. Dit staan vandag bekend as Arminianisme, hierdie theologie wat ek so pas verkondig het, en dit is in die gereformeerde kringe een absolute vloekwoord. Arminianisme is ketterij. En die besluit is op die synode genoem. Hulle teenstanders, die remonstrantse teenstanders was die Calviniste. Die Calviniste het gesê, nee, jy kies nie, jy word gekies. Jy is uitverkies. En omdat jy uitverkies is, hoef jy nie te kies nie. As jy uitverkies is, is jy gered, as jy nie uitverkies is, is jy nie gered nie, en jy kan niks aan doen. En hierdie manne bekleis soos kat en hond, hierdie twee groepe. En toe hulle nou moeg is vir bekleid, toe sê hulle, kom ons gaan sit, en is in noorde, en kom ons praat die saak nou vir eens en vir altyd uit, dat ons nou kan uitsluit te kry oor, wat sê die skrif, wie is reg? Die dorts is in noorde. Dr. T. N. Hanekom sê die volgende. Hy sê die remonstrante, sedert die dood van Arminius in 1609, is die ou wat nou al die moeilikheid begin het, aangevoer deur Uitenbogaard, het op die vergadering onder leiding van die jong professor Episcopius gestaan. Probeer hierdie name so vinnig in jou kort termijn geheel kry, want anders gaan jy nou nie die vloei van dinge verstaan nie. Die remonstrante is die navolgers van Jacob Arminius, en hulle is die ouwens wat sê, jy moet kies. Die Calviniste is die ouwens wat sê, nee, jy hoef nie te kies nie, jy is uitverkies. Is jylle met my? Die remonstrante het onder leiding van Uitenbogaard gestaan, nationaal. Maar op die synode het professor Episcopius hulle aangevoer as redevoerder op die synode. Nou, aan die linkerkant sien jy een kunstenaarsvoorstelling van die dortse synode. Die ding het so lang aangehou dat hulle skillerije daarvan gemaakt het. Nou, in die achtergrond sal jy sien, daar so is so structuur daar. Sien jy die structuur? Die structuur is precies die selfde structuur as wat jy kry in die ou vrymesselaarsloosie op Calydon. Ek het een baie sterk vermoede dat die sy nodig gehou is in een vrymesselaar loosie. In die saal van een vrymesselaar loosie, waarschijnlijk. Dr. T. N. Hanekom gaan aan, hy sê, Bogerman, Gomarus, Voetius en ander het die strijd teen hulle gevoer. So hy die Bogerman, Gomarus en Voetius, wie was hulle nou? Hulle was Calviniste. Is julle met my? Hulle sê, jy hoef nie te kies nie, jy word gekies. En na langdurige en vruchteloose debatte, die ouwens het vir maanden aangegaan, en na langdurige en vruchteloose debatte, waarin die botsende partij in mekaar hoegenaamd nie kon vind nie, het die geduld van die voorsitter, Johannes Bogerman, aan watte kant was hy nou weer? Hy was een Calvinist. Die geduld van die voorsitter, Johannes Bogerman, het opgeraak, en is die remonstrante in april 1619, is al die volgende jaar, die deur uitgejaag, volgens die beskrywing van Terugland met die Latijnse uitroep, gaan, gaan, jylle is uitgezet, ite, ite, dimitit, mini. Manne het Latijn gepraat destijds. Nou, voorlaat ons aangaan, nou moet jy verstaan dat nog gebeur. Hierdie ouwens het voor die synode soos kat en hond beklei. Toe besluit hulle, kom ons praat. Hulle praat, en hulle praat, en hulle praat, en hulle praat. Praat die hele tyd vir by mekaar, kan mekaar glad nie vind nie. Bogerman, Calvinus, hy besluit, dis om ek lom ons is. En hy vererg om vir die lot, sonder dat het ooit klaar gedebatteer is, jag hy die lot, wat sy teenstanders is, uit die synode sal uit. Kijk nou,
Hierna het die vergadering daartoe oorgegaan om die remonstrantse beskouinge te veroordeel. Hoekom kry hulle dit nou skielik reg? Want al die remonstrante is buite. Dit is 'n deel van die vergadering, dus dit maklik. Om die remonstrantse beskouinge te veroordeel in die bekende 5 Dordtse leerreëls wat een van die belydende skrifte van die gereformeerde kerk van Suid-Afrika is. Een van die 3 formuliere van eenheid. En dit bepaal die goddelike uitverkiesing en verwerping, typies Calvin, die borgtogtelike dood van Christus en die verlossing van die mens, die menslike verdorwenheid, die bekering tot God en verhouding van die gelowiges. Klink baie goed. Terselfde tyd is alle remonstrante dwaalinge wat hiermee in stryd is deur die synode verwerp. Hoekom kry hulle dit reg? Want die ouens is buite. En is die kerk wat nou offisieel onder Calvinistiese leiding gestaan het, luister wat noem Anna kom dit, gesuiwer van alle Arminiaanse leraars. So wat 200 predikante het geweier om die belydende skrifte te onderteken en is ontset. Luister nou mooi wat gebeur nou. Al die remonstrante is uit, voorsit hulle het uitgejaag. Nou skryf hulle dit soos hulle dit wil hê. Hulle sê, dis 'n belydende skrif, wie nie hier aan dit teken onder, so sal ek doen nie, hy mag nie deel wees van ons kerk nie. En 200 van die ouens wat agtergebly het, wat deel was van die Calvinistiese kamp, hulle sê, ja, ons gaan dit onderteken nie. Dis teen ons gewete. So sê hulle vir hulle, sorry, julle is nie deel van die kerk nie. Bye, dis lekker om julle te ken. Hulle is ontset. Later is Oldenbarneveld tereggestel deur die owerheid. Wie was Oldenbarneveld? Oldenbarneveld was 'n regeringsamptenaar wat 'n remonstrant oortuiging in sy kop gehad. Hy was nie eers 'n teoloog of wat dan nie, hy was 'n amptenaar en hy het die Calviniste alle leial gegee van regeringskant af. En toe hierdie ouens die synode wen, toe kry hulle deur middel van manipulasie te tereg dat die owerheid daai ou tereggestel, doodmaak. Terwyl Grotius en ander ontvlug het om aan die vervolging te ontkom. Wat sê dit vir jou? Hierdie Calviniste wat toe gewen het, begin die ander ouens vervolg, soveel so dat hulle moet vlug vir hulle lewens. Johannes Bogerman, die voorsitter. Papierrol in die hand, hand op die boek. Papierrol in die hand, hand op die boek. Onthou, dit was voor die tyd van kitskameras, dis skilderye hierdie, hy het vir ure lank so geposeer. Dit was 'n eeu voor die totstandkoming van die grootloosie van Engeland, dis toe hierdie manne nog onder die radar was. Luister mooi, my broer en suster, waarmee het ons hier te doen? Ons het hier te doen met 'n hoerpriester, wat 'n eksklusiewe klomp broeders in die vergadering het. Die wat nie sy broeders is nie, weet nie dat hy die klomp broeders is nie. Want hulle is heeltemal onder die radar. Hulle het nie eers 'n publieke gesig nie. En hierdie ou sorg dat 'n sekere doktrine, 'n leerstelling tot stand kom, sonder dat dit klaar gedebatteer is, deur doodgewoon oneties die teenstanders buitentoe te jag. En dit is een van ons 3 formuliere van eenheid in Suid-Afrika 400 jaar later. Een van sy ondersteuners, Franciscus Gomarus, het ook 'n paar tekens wat hy graag vir die publiek wil wys. Gisbertus Voetius, nog 'n Calvinist, het ook iets wat hy vir die publiek wil wys. Wie sê hierdie ouens was totaal oneties? Hulle is 'n geheime broederskap wat hulle nie met hulle res van hulle broeders in Christus deel nie. Hulle is 'n private bende. Kom ons gaan kyk na die ander kant van die draad. Uitenbogaard, die nasionale leier van die remonstrante, en Jacob Armedius, die ou, die professor wat al die moeilikheid begin het aan die Universiteit van Utrecht. Kyk wat doen Uitenbogaard. Kyk wat doen Jacob Arminius. Albei kante was in die geheimenis. My nederige opinie, die Dordtse synode, wat 'n adder gebroedsel.
Dit wil amper lyk na die protestantse ekwivalent van die katolieke konsilie van Nicea. 'N Vergadering van valse dubbelgesig priesters wat 'n hopeloos onetiese, ongeloofwaardige proses laat afspeel met die oorwinnaars wat agterna die verloorders fisiek vervolg en laat doodmaak. Wie sê ek kan nie, dit gaan my verstand te bowe hoe intelligente mense aan seminarius, hulle kan ophou met dit. Ek verstaan dit nie. En hierdie oorwinnaar stel, sonder dat dit klaar gedebatteer is, in die afwesigheid van die ander insdenkendes, 'n belydenisskrif op met afdwingbare klousules tot vandag toe. En skop gewoon die wat dit nie wil onderteken nie uit hulle geliedere en noem dit suiwering. Mense, en enige predikant wat vandag teen hierdie ding gaan kom, weet presies as julle gaan met hom gebeur, hy gaan ook uitgeskop word. Samir. Sonder dat dit ooit klaar gedebatteer is. Maar vermetel genoeg, noem een van die oorwinnaars na die synode die aanwesigheid, het puik der geheiligde geleerdheid van gans het Christenryk. Who do you think you are fooling? Episcopius, titelblad van een van sy bekendste werke. Wat sien jy? Kundalini. Waar kom hy daan? Hy's 'n godsgeleerde, hy's 'n teoloog. Maar hy weet van Kundalini? En hy beeld dit in sy boek uit. Dis nie al skande van die synode van Dordrecht nie. Die synode van Dordrecht het voorts besluit om op 'n nuwe Bybelvertaling wat eers later gereed gekom het en nog later as die bekende Statenvertaling in Suid-Afrika deur ons voorgeslagte gelees en gebruik is. En aan die regterkant sien jy die titelblad van daai Statenbybel. Vrymesselary van bo tot onder en van links na regs. Die driehoekie. Die son. Die twee pilare met die boog. En om skade by skande te voeg. Die oorspronklike titelblad van die King James Ou Testament. Langs die eerste graadse vrymesselaars tekenbord. Kyk mooi na daai gedeelte van die tekenbord. Wat sien jy daar? Presies dieselfde in presies dieselfde posisie. En wat sien jy daar op die tekenbord? En wat sien jy daar op die titelblad? Presies dieselfde ding. Die oorspronklike titelblad van die King James Nuwe Testament. Tekenbord. Titelblad. Tekenbord, titelblad. Nog erger, die hoëpriester van Israel was skynbaar ook 'n vrymeselaar. Hy wys na die hartchakra. En dan is daar 'n pelikaan aan die onderkant wat sy kleintjies voer met sy eie bloed, wat hy uit sy eie bors uitpik. Waar in die Bybel staan dit? Nee, dit staan nie in my Bybel nie. Waar kom dit vandaan? Kom ons hoor wat sê oom Leadbeater. Oom Leadbeater sê, in ancient Egypt, they recognized 7 souls, or life forces. The 7th was our humanity, and was brought forth from the virgin Neith. Neith is wat jy daar bo in die middel sien, een van die Egiptiese godinne. The symbol attached to that bringing forth was that of the pelican, who was fabled to draw blood from her own breast in order to feed her young. This later became a prominent symbol in the Rosicrucian philosophy. Mense, ek het al mense gekry wat bedien en vir my sê, as jy nie die King James Bybel lees nie, dan is jy verlore. Die titelblad van die Vulgaat, die eerste vertaling van die Bybel in enige ander taal is die oorspronklike Grieks en Hebreeus, was Latynse Bybel. Kyk mooi, die ewige vlamme. En die bijenkorf. De smalle en de brede weg, wat in baie van ons ouwe huise en opa's en oma's huise gehang het, die oogbinne in die driehoekie, die symbool van illuminatie die kundalini krag. Maar hulle sê, nee, jy kan maar sien wat het is, is die alziende oog van God. Die beginjare in Suid-Afrika.
Terwille van simboliek, kom ons kyk gou na Vrymeselaars voorskotjie, laat ons net sien waar kom die goeders vandaan. Daar is die ewige vlam wat ons nou net vir jou ook gewys het. En daar so is die astrolabe of die aardbol wat binne in sulke sirkels, sulke ringe gemonteer is. Die vier oseë en die Here 17. Nou hierdie skildery hang in die Nederlandse stad Hoorn. Hy is geskilder deur J. de Baan en hy beeld 7 van die direkteure van die VOC uit. Met ander woorde 7 van die 17 direkteure, die Here 17. Beeld hy uit. Nou hierdie ouens, dit was ook die tyd voor kameras, hierdie ouens vir ure so gesit en poseer. Dis nie toevallig dat hulle doen wat hulle doen nie. Kyk mooi wat doen hulle. Hierdie mense is die bestuurders van die grondleggers van beskawing in Suid-Afrika. Daar is die astrolabe wat ons nou net op die voorskotjie gesien het. Daai ou hou die boek in sy hand vas. Die ou wat agter staan. Daai een het sy hand op die boek. Daai een wys na die hartchakra. Daai een punt sy vinger op 'n stuk papier op die tafel. Daai een wys ook na die hartchakra. Daai een het sy hand op die tafel. Daai een draai sy oë, hy kyk by die venster, hy het ook een van die herkenningstekens en hy sit met sy gepunte vinger op sy knie, ook een van die herkenningstekens. Al 7 van hulle was vrymeselaars. Voor die opening van die groot losie, hulle was onder die radar. Dit is nie vergesog om te sê dat al 17 was vrymeselaars nie. Hulle het in dieselfde juk getrek en hulle het die verversingspos aan die Kaap kom stig. Dis waar ek en jy vandaan kom as Afrikaners. Vrymeselaar gouverneurs deur die jaar. Wat doen Jan van Riebeeck? Hy wys na die hartchakra. Simon van der Stel het ons ongelukkig nie 'n skildery eers vandag mee oor nie, maar hy is daarom begrawe reg voor die preekstoel in die grote kerk. Nou, hy was ook 'n vrymeselaar. J. Adamist was 'n vrymeselaar. Lord Charles Somerset was 'n vrymeselaar. Sir Galbraith Lowry Cole, na wie Sir Lowry's pas vernoem is. Henry Walter Freer, Sir Benjamin de Urban, Durbanville in die stad Durban, in Natal natuurlijk is genoem na hom. Sy graf in Montreal in Canada, waar hy ook later gouverneur was, is obelisk. En Sir George Grey, latere gouverneur, na wie al die Grey Colleges in die land vernoem is. Almal vrymeselaars. Vrymeselaars en demone. Let beter oor die ritueel van losie opening. Nou is een specifieke ritueel wat vrymeselaars elke keer wanneer hulle losie vergadering hou uitvoer en dit is die losie opening. Vreselik vervelig, maar luister. It is to be understood that not only the nature spirits, but also the strange half-conscious creatures which we have called elementals will and do respond to the invocation which is employed in this closely condensed formula of opening of the Masonic Lodge. Wat is hy besig om te sê? Let me dus besig om te sê dat hierdie snaakse geesgediertes wat hy elementals noem en natuurgeeste, hy sê hulle wil en hulle doen, soos die kinders vandag sê, hulle reageer op die invocation, op die oproep wat op hulle gemaak word deur die voorsitter van die losie, die worshipful master, wanneer hy die losie begin open. En dis 'n hele ritueel. Ons lees verder. The enumeration of the officials, want hulle gaan deur hele losie, is jy reg, mister, is jy reg, is jy op jou pos, is jy op jou pos, dis min of meer die gang van daai ritueel. The enumeration of the officials is in the nature of a call to attention. A call which reverberates through these different kingdoms of nature and lets devas, nature spirits and elementals know, dis nou al die geesies goeters, that an opportunity is to be offered to them. Met ander woorde, wanneer hierdie ritueel begin, dan begin hierdie geesies goedertjies besef, maar hier is word nou 'n opportunity, wat noem 'n geleentheid vir ons geskep. Ons kan nou begin operate, want hierdie mense kies om ons te laat operate. For that is the way in which these creatures look upon such a call, and they therefore greatly rejoice to respond. Hulle is bly as hierdie manne slag weer in die losie kom, want nou is daar weer aksie. The specific question sets the machinery in motion. Hierdie voorsitter vra nou vir die ouens in die losie sekere vrae in die ritueel. Acts as a call to a diva who immediately presents himself and acts as a captain of the nature spirits and elementals. Met ander woorde, hierdie spesifieke soort gees wat jy 'n diva noem, hy kom en hy tree op as die leier of die kaptein van die ander geeste.
For example, say, when the junior deacon is mentioned, a thrill shoots through the astral levels. Met ander woorde, hierdie oproep gaan in die geeswêreld uit. And when he is asked, what is the situation in the lodge, a diva at once steps forward, luister mooi, and takes up his position above the head of the junior deacon. Met ander woorde, hierdie gees kom sit bokant hierdie lid van hierdie logie, wat nou die junior deacon genoem word. At the same time, the attention of a number of nature spirit is aroused. By the time, therefore, that the last of the list of questions and answers has been exchanged, volgens die ritueel natuurlijk, the whole lodge is pulsating with elemental life, all of which is filled with the most intense eagerness to launch itself upon the work in hand, whatever that may be. Met ander woorde, hy sê, as die losie nou klaar geopen is, dan bewe dit in die geeswêreld, rondom die losie, soos wat die manne so eager is om deel te neem in die gees, aan wat nou gaan gebeur. The elementals and nature spirits of the different levels vary greatly in development and intelligence, some being fully defined and exceedingly active, whereas others are comparatively vague and cloud-like. But a very striking appearance is presented by the lodge when these various groups of beings are gathered together, each group showing its distinctive color. Hierdie ou was helder siende, so hy het hulle gesien. En hy kon sien hulle verskillende kleure. And floating, luister weer mooi, over the head of the official who is its physical plane representative. Met ander woorde, elkeen van hulle het 'n verteenwoordiger in die natuurlike wêreld, een van die losielede, een van die vrymesselaars, en hy kom sit boek aan sy kop. Dis wat hy sê. And this taking place while the lodge is still in semi-darkness, lit only by the three candles and the sacred fire. It is to this condition that the right worshipful master refers, whether he knows it or not, when he says, aan die einde van die ritueel, our lodge being thus duly formed. If he, praat van die vrymesselaar, if he the mason, reaches upward to this diva representative, met ander woorde die ou wat nou daar sit, en hy is bewus van hierdie ding wat hier bokant hom is, as hy sou uitreik na hom toe in sy gees, and allows the force to flow freely through him, blending his will with it as it flows, his higher principles will become one with that diva, and he will not only be an excellent channel for the divine force, but will himself be greatly helped and strengthened in the doing of the work. Nou moet niemand weer vir my kom sê, dis kosher nie. Niemand moet nou weer vir my kom sê, luister, daar lê 'n Bybel op die altaar, so dis alright nie. Niemand moet weer vir my kom sê, maar dis 'n stelsel van moraliteit en goeie werke nie. Dis demonies. Vroeger vrymesselaar predikante, Annika, die heel eerste ene van wie ons nie meer 'n prentjie het vandag nie, is een man met die naam van Dominee Petrus Calden. Hy het 'n plaas gehad aan die Kaap met die naam van Zandvliet. Zandvliet se naam vandag is Makassar. Makassar is waar Sheikh Yusuf se kramat lê. Dit is die plek waar Sheikh Yusuf, wat 'n Arabiese prins was, Islam gestig het in Suid-Afrika, op die plaas van 'n NG predikant. Hoekom? Want die predikant het meer geboere en geld gemaak as wat hy gepredikant het. Adam Tas beskryf hierdie man as den gefynste tempelier. Hy was 'n tempelier. Hy was in die hoër grade van vrymesselary. En hy was ook 'n groot vriend van Willem Adrian van der Stel. Wie was Willem Adrian van der Stel? Die groot kroek gouverneur wat in die Kaap was, wat almal se geld gesteel het, wat die grondslag gelê het vir die ANC vandag om presies dieselfde te doen. Dominee Christian Fleck, predikant in die Grote Kerk 1781 tot 1820, kyk wat doen hy. Hy steek ook hand in eie boesem. Hy sit ook sy hand op die boek. Dominee Petrus van der Spy, die eerste predikant in Suid-Afrika wat hier gebore is. Al die vorige predikante voor hom was in die buiteland gebore. Hy is die eerste seentjie van Suid-Afrika wat predikant gaan studeer het en gekwalifiseer het.
Predikant in die Grote Kerk 1746 tot 1753. Sy grafkelder lê in die agterplaas van die moederkerk op Stellenbosch. Dis 'n vreemdeselaars grafkelder met twee ewige vlamme daarop, twee pilare en 'n driehoekie daarbo. Hy was die sonaanbiddingsteken, hy sit sy hand op die boek. Hy sê vir die ouens, maar hy sit dan met sy hand op die boek, sê vir die mense, hy sê hulle nie, hy rus op die woord. Dominee G.W.A. van Erlingen, een van die burgerse journaliste, Johannes de Villiers, het 'n boek geskrywe oor geeste en spooke in Suid-Afrika. Onder andere daarop afgekom dat hierdie G.W.A. van Erlingen was ook elders sien, en het spooke in die strate van Parel gesien. Hy wys ook na die hartchakra. Hy was die ou wat die dekoratiewe werk op klein gim, soos hy in Parel genoem word, die laerskool gymnasium, gedoen het. Dis als Egipties, hy het 26 boeke van Egipte geraadpleeg voordat hy die versierings aangebring het. Hy was die groot grondlegger van die skool. Arme kindertjies wat daar skool gaan. Een van die groot geeste in die NG geskiedenis, Dr. Abraham Forre. Forre is natuurlijk die van wat later Fourie geword het. Dr. Abraham Forre is jonger en as ouer man. Een groot gees. 1822 tot 1867 was hy predikant en hy sit ook sy hand op die boek. Hy was die stichter van die kerkbode. Het klomp ander goeders ook gedoen. Noem nie Meent Bootjes, ons was net nou by hom, sy pastorie daar in Dorpstraat, La Gratitude met die oog op die gevel. Noem nie A. Stuytler, nou wie Stuytler wil genoem is, doen ook allerhande dinge. En slechte nuus vir die regse ouwens in die land, Eerwaarde Erasmus Smit, die groot voortrekker predikant, doen ook dieselfde. Erasmus Smit se vrou was ook helder sien. Sy derde oog was met ander woorde ook oop, want sy het ook allerhande geeste gesien. Sarel Selier, die vader van die gelofte van 16 December, doen dit ook. Sy graf, by plaas Dorentloof in Lindley, is 'n obelisk. Dr. Philip van die Londense sendinggenootskap, Dit is mense wat gekom het met groot moeite en onkoste en baie keer teen lewensverlies om vir ander mense van wat nie geweet het nie van Jesus te vertel. Hulle stuur 'n sending terug na Londen toe om 'n sekere saak te daag met die autoriteite te gaan besleg, onder andere 'n klompie swart ouens by. Kyk wat doen hulle. Die ouens wat julle sien daar is Jan Tsatsu, Andre Stoffels, Reverend James Reed Senior, Reverend James Reed Junior en Dr. Philip van die Londense sendinggenootskap getuig voor die Britse Laerhuis se gekose komitee. Almal vreemdeselaars. En die ouens wat geleer is om vir Jesus te aanbid, is sommer dadelik geleer om ook vreemdeselaars te wees. Dr. James Lovedale, die hoof van die Lovedale Instituut met mannelike Lovedale studente, is ook 'n sendingpoging. Dr. Lovedale en sy instituut was die wieg van die Universiteit van Fort Hare, wat deur die jare studente soos Nelson Mandela, Oliver Tambo, Tsretse Kama van Botswana, Kaiser Matanzima van Transkei, Mangosuthu Buthelezi van KwaZulu-Natal en Robert Mugabe van Zimbabwe opgelewer. Gedurende die struggle was Fort Hare die middelpunt van swart bewussyn, soos wat die meeste van ons sal onthou. Kyk wat het Dr. Lovedale sy studente geleer. Dis die mannelike studente. Daar is Dr. Lovedale self, En hierdie ander ouetjies wat die voorsit weet van niks. Hulle was die lede nie. Dieselfde instituut, dieselfde jaar, die vroue. Kyk wat doen hulle. Hulle doen niks. Want hulle is vroue, hulle kan nie vreemdeselaars wees nie. Mense, wat ek besig om te sê, dis nie toevallig dat die mansmense so staan soos wat hulle staan nie. As dit toeval was, dan sou die vroue dit toch sekerlik ook gedoen het, maar hulle doen nie. Die gesin van Andrew Murray Senior, predikant op Graaf René. Hy het baie kinders gehad. Vyf seuns gehad, John, Andrew, George, William en Charles. Kyk wat doen die Murray seuns. Dis nadat hulle teruggekom het van Europa na hulle studies. So mooi op sissies se skouer. Sissies gee nie tekens nie, want hulle mag nie vreemdeselaars wees nie. Pa, Andrew Murray, was ook 'n vreemdeselaar, ons sal nou sien. En wanneer jy
'n vermesselaar is, dan mag jy jou oudste seun op 18-jarige ouderdom innooi in die broederkring in. Vir 'n seun wat sy pa nie 'n vermesselaar is nie, hy word eers op 21-jarige ouderdom genooi. Nou, daar was op 'n stadium so eeuwe wat terug, 'n vreselike polemiek in die Suid-Afrikaanse koerante of Andrew Murray 'n vermesselaar was of nie. Toe sê die vermesselaars in Suid-Afrika, hy was nie een nie, want hy is nergens op ons boeke nie. Hulle vergeet om te gaan lees. Opsetlige selektiewe inligting. Andrew Murray was nie op 18-jarige ouderdom in Suid-Afrika nie. Hy was in Aberdeen in Skotland, want toe sy pa vir hom en sy broer John gestuur het om te loop leer. So hulle moet gaan kyk in die records van die loosie op Aberdeen in Skotland, want hy het heel waarskynlik daar aangesluit. Goed, ons gaan aan. Dis Andrew Murray senior, een wat ons nou net gesien het, en hy geef ons die teken. Professor John Murray, die eerste professor van theologie aan die Stellenbosch kweekskool, hand op die boek. George Murray, solar plexus. Andrew Murray, mense, jy kry nie een skilderij van Andrew Murray waarvoor hy geposeer het wat hy nie tekens gee nie. Ek was by baie van die kerke om die goed hang in die konsistories, ooral gee hy tekens. Hy het skynbaar later uitgekom uit die beweging uit en daar het begin preek hoe betroubaar die informatie is, dit weet ek nie. Sy graf by Wellington Moederkerk, die sogenaamde Andrew Murray Kerk, is ook een obelisk. En hy gee weer eens tekens in sy standbeeld daar, Soli Deo Gloria en God alleen die eer, en ook vir meselarie natuurlijk, word net nie genoem nie. William Murray, een van die broers, sy graf in die achterplaas van die NG Moederkerk op Woester, ook een vrijmeselaars graf. En sy, die Murray familie is tot vandag toe die aspek met vrijmeselarie. Van hulle was by my vir bevrijding. Graf van George Murray by die NG Kerk in Robertson. Prys die Here vir die kerk. As een predikant by die kerk wat gesê het, kom ons doen weg van die, met die spoorgrafte. En ons bezig om die goedes te verwijder uit die kerkterrein uit. Dit kan gedoen word. Ons moet net wil. En Hofmeyer en John Murray, eerste twee theologische professors van die seminarium, by die kweekskool op Stellenbosch, en wat doen En Hofmeyer? Hy staan met 'n papierrol in sy hand, ook 'n vrijmeselaar. Mense, dis waar ons predikante opgeleid is, van die begin af was het 'n vrijmeselaar story. Een plaket binnen in die kweekskool, as jy nou ingaan by die hoofingang, sê hulle die dankbaarheid aan die oorlede hoogleraars John Murray en Niklas Jacobus Hofmeyer. Dis nou die twee wat ons op die standbeeld gesien het. En dan die derde persoon hieronder, Christoffel Frederik Jacobus Miller. Hulle het met God gewandel, Soli Deo Gloria. Nou, uit die getuienis weet ons dat hulle met 'n paar ander goeders ook gewandel het as God. Hulle het saam met die vrijmeselaars gewandel. Daar is Andrew Murray besig om te preek recht voor die standbeeld vir skare mense daar in die laan op Stellenbosch. En hy sê nie vir hulle dat hy weet dat sy broer sy standbeeld daar boos besig om vrijmeselaarstekens te gee. Opsetlik selektiewe inligting, oneerlike inligting. Dominee A.F. de Tooy van Wellington gee presies dieselfde teken weer. Sy graf is 'n obelisk. Boerekrygsgevangenis op Sint Helena, 1902, boereoorlog. En selfs op Sint Helena gaan hulle in hulle rugge obelisk daal. Seker om die manne te laat opstaan, soos Albert Pike sê, op die opstandingsdag. Gelei deur wie? Dominee Wessels. En ek het om daar uitgehaal en om 'n bietjie vergroot van sy obelisk af, en kyk wat is hy besig om te doen, hy geef jou die teken, ek is ook 'n vrijmeselaar. Mense, as jou land onder oordeel is, en jy is in 'n vreemde land, as 'n krygsgevangene, soos wat die Israeliete in Babylon was, as krygsgevangenes. En selfs daar kom jy nie tot bekering nie, en jy hou aan met jou afgoderij. Wat moet God doen om jou te laat wakker word? Op een stadium vraag God vir die Israeliete, waarmee moet ek jou nog slaan? Verstaan jy nie die taal nie? Ek wil vir julle vraag, waarmee moet die Afrikaner nog geslaan word? Voor ons verstaan. Ook een van die groot geeste in die gereformeerde geskiedenis, hier waarde William Robertson, die man na wie die dorpie Robertson na in die Kaap vernoem is. Hy geef jou twee tekens. Hy raak in sy oor en hy wys na die hartchakra.
Dominee Jia Neteling, een van die groot geeste op Stellenbos, een van die grondleggers van die dorp. In die kerk arena sy standbeeld, en ek gee vir jou twee tekens. Die tekst om uit jaarboek uitgehaal. Professor N.J. Brummer, N.G. Kweekskool Stellenbos. Dominee P.J. Viljoen, N.G. Oudtshoorn. Die ander foto's lyk nie so nie, hoor. Ander foto's in die jaarboeken lyk nie so nie. Nie asof allemaal so lyk nie. Dominee A.J. Lou, N.G. Heidelberg Transvaal. Moderator van die Transvaalse Synode, 1916 tot 1917. Dominee G.W. is Hofmeyer, N.G. Raswal. Dominee J.J. Skeepers Warmbad in Zuidwest-Afrika. Dominee S.A. Opperman Cathcart. Dominee J.G. Olivier, N.G. Moderator, Synodie, Frans Hoek en Betuli. Dominee J.N. Geldenhuis, N.G. Mafeking. Dominee H.S. Bosman, N.G. Pretoria, Moderator, 1903 tot 1912. Dominee J.R. Higu van die N.G. Kerk in Roswell. Ek vermoed hulle het om afgeneem toe hy 'n profesie oor die koms van selfone uitgespreek het. Dis net 'n grapie. Dominee D.S. Botha, N.G. Stellenbosch Moderator, 1919. Eerwaarde Louis Pienaar, Richmond Perel, skryber en assessor Synodie, 1908 tot 1924. Dominee P.J. Conradie, Elofsdal. Dominee C. Spoelstra, kerkhistoricus. Dr. H.I. Forre, N.G. Pieter Maritsburg. Dominee A.B. Daniel, N.G. Heidelberg Kaap. Dominee H.F. Skoon, N.G. Leidensmith, Natal. Professor Dr. P.J.G. de Vos, een van die ikone op Stellenbos, N.G. Kweekskool Stellenbos, 1833, kanselier van die Universiteit van Stellenbos. Dominee Guillaume Frederik Marais, docent opleidingsinstituut Wellington. Gerard E. Overbeek, eerste secretaris van die Suid-Afrikaanse Bybelvereniging. Die Suid-Afrikaanse Bybelvereniging is in 1818 aan die huis van Gerard Overbeek gestig met Dominee Christian Fleck vrymeselaar as voorsitter en Lord Charles Somerset vrymeselaar as beskermheer. Is dit dis waar ons Bybels vandaan gekom? Ek vraag myself die vraag, wat is skoon? Wat bly oor? Dominee Dirk Posma, sy graf te Burgersdorp, Winkelhaak, en hy self gee die tekens, die grondlegger van die Dopperkerk. Die Moraviese kerk genadeltaal, ek wou huil toe ek hierdie goeie sien, en die Moraviese het so'n mooi trekrekord. Pastoor Zinzendorf van Herrenhout. Mense, is op sy model wat die hele 24-7 gebedsbeweging in Suid-Afrika geskoei is. Kyk wat doen hy. Hy beeld die passer uit op die Bybel. Daar sit hy sommer met die passer in sy hand, en daar gee hy die Satans teken op die Bybel. Hy het selfs inskrywing gekry in McKee's Revised Encyclopedia Freemasonry. Hy was 'n groot gees in freemasonry. Zinzendorf Count van Nikolaus Ludwig, founder of the existing sect of Moravian Brethren, also of a religious society which he called the Order of the Grain of the Mustard Seed. He was ordained bishop of the Moravians in 1737 and at the request of King Frederick William I of Prussia, went to London and was received by Wesley, van die stichter natuurlijk van die Methodistieke. In 1741 he proceeded to Bethlehem in America and founded the Moravian settlements. The prolific author of 100 volumes, he was born at Dresden in 1700 and died in 1760. Hy het ook 'n tweede inskrywing gekry, Zinzendorf the Rite-Off, want hy het 'n sekere ritus gestig in vrymeselary, a rite-off invented by Count von Zinzendorf and fabricated out of some imperfect copies of the Swedish system with additions from the Illuminism of Avignon and the Reveries of Swedenborg. It consisted of 7 degrees divided into 3 sections as follows. Daar is die 3 sections, ek wil eers daar deurgaan, is blomnosis. Renegaat dominees, kom ons kyk na hulle. Nou, vroeger jare is hy NG dominees. 3 vrymeselaar NG dominees. President Thomas François Burgers. Hy het later president geword, hy was 'n vrymeselaar. David Pieter Fore, die een aan die agterkant, en dan J.J. Kotze. Kyk wat doen hulle. Gee jou hulle tekens, en aan die rechterkant sien jy vir David Pieter Fore, wat op die ouend die Unitariese kerk, hy is uitgeskop uit die NG kerk, en toe hy die Unitariese kerk
wat 'n hoogs okkultiese kerk is in Kaapstad gaan stig. Daar is hy met sy volle vrymesselaars regalia aan. Die hoeksteenligging van die Bovenkerk in Breestraat. Nou die kerk bestaan nie meer nie, want hy is in 1961 gesloop. Maar kyk gou-gou mooi, hoe is die hoeksteen gelê? Dis NG Kerk, dis die tweede kerk na die grootte kerk, wat ooit in Kaapstad bestaan het. 18 April 1833. Na die diens in die ou kerk, dis nou die grootte kerk, dis nou die beskrywing daarvan, het die statige prosesie uit die konsistoriekamer na die Kuipersplein beweeg in Waal en Breestraat op, wat aan weerskante deur lede van twee Britse infanterieregimente beset was. Die vreugde toneel leen om tot 'n geesdriftige beskrywing. Manne was vreeslik bly. Voor alle vensters zag men toekykers, op alle platten der huizen, het uitsighebbende op het plein, vond men aansienlike skaren van aanskouwers, zo ook op de nabijzijnde hevels en bergen. Ooral van die dakkaaf en die hevels, het allemaal gekyk. Wie was niet opgetogen en verrukt bij het sierlijke optocht? De klokken klippen, muziek doet zich horen, de vlaggen wapperen, de menigte is verblijd. Op die plein waar die gebouw verrijst, staan daar nou al duizenden van aanskouwers, wat die naderende menigte inwacht terwijl die optocht tussen ontelbare personen van alle standen tot stilstand kom. Die weg vir die prosesie is deur klokleier Eerlig en orreltrapper Friedenheim gebaan, en dan volg die here en die dames in stygende rangorde, van die gewone lei tot die gouverneur met sy gevolg. Hele spul is nou aan die opbeweeg daar na die plein. Die muntstukke wat deur die kerk se boekhouder, boukommissie lid G.A. Maasdorp, die skoonvader van sy Andy Stokkenstroom, wat ook 'n vermeslaar was, aan die gouverneur oorhandig is, word deur sy excellentie self, luister mooi, onder 'n wit fles met koerante en dokumente in die holte van die hoeksteen weggelê, om met die sloping van die gebouw in 1961 eers weer die daglig te sien. Die silwerplaat met 'n inskripsie in Grieks en Latijn, wat deur Dominivore voorgelees is, word daarna deur die gouverneur, dit was Laurie Cole, hy was ook 'n vermeselaar, as deksel oor die opening geplaas. Nou luister mooi, terwyl sy excellentie, dis nou Gilbert Laurie Cole, die steen met masonieke pligplegingen lê, met ander woorde, hy het 'n vrymesselaars ritueel daar uitgevoer, hef die koor per Psalm 118 vers 11 aan, en van die kasteel af daar daar 'n koninklike saluut van 21 kanonskote oor die stad om lustig deur die skepe in die baai beantwoord te word. Daarna kom verskeie leraars op die verhoog met deftige redevoeringe en gevoelvolle gebede aan die woord. Die door die gemeente geliefde leraar voor, wat by sulke aangeleenthede deur sy sierlike taal kon skitter, voer die gedagtes terug na die tyd toe die volksplanting gestig is. Hy sê die volgende, hy sê, op dit verheven gedeelte der stad staande, wyd het oog oor deze vallei, geene twee eeuwen geleden, nog maar een woeste plaats, waar het roofgedierte ongestoord ronddwaalde, en slangen en adders hunne woningen hadden, en nu aanskouwt men vruchtbare akkers, geurige boom en wijngaarden. Op sy Hollandse toetspraak volg sy vriend, Dr. William Robertsonson in Engels. Julle moet mooi kyk. Die vrymesselaars koek altyd saam. Soos vinkele koljander, as jy die een sien, dan sien jy die ander. Hulle is altyd so 'n bendietjie wat hierdie goeders doen. Ons gaan by verskeie van hulle stilstaan. Hoeksteenligging van die tweede kerk in Kaapstad, namelijk die NG Tafelberg in Buitenkantstraat in Kaapstad. Hierdie is neergeskryf deur Dr. Koet Forster, die broer van John Forster, wat eerste minister en president van Suid-Afrika was. Hy was predikant in die gemeente. Daar is vinnige werk. Op vrijdag 19 februari 1892 is die hoeksteen gelê. Toch was dit 'n buitengewone gebeurtenis wat groot belangstelling gewek het, want op versoek van mejuffrou Hertzog sou die hoeksteen met masonieke honneurs uit respek voor haar vader, die een zeer gesocht vermetselaar was, gelê word. Hierdie vrou, mejuffrou Hertzog, haar pa het vir haar klomp geld nagelaat en sy toe die geld gebruik om die kerk te bou. En omdat sy nou die geld gee, het sy die sê. En uit respek vir haar pa, sê sy, hierdie kerkse hoeksteen moet met vrymesselaars colors gelê word. Ook die gouverneur is uitgenooi. Vooraf is 'n platform op die plek waar die hoeksteen gelê moes word opgerig. Die Suid-Afrikaan het op 20 Februarie 1892 sy mooi verslag oor die verrigtinge so begin. Onder beginstiging van het prachtigste zomerweder, had gister in namiddag de hoeksteenligging plaas. Daar was 'n groot skaar mense. Om 4 uur precies arriveerden de heren vrymetselaars van deze stad en omliggende dorpen in processes voorafgegaan door het Spes Bona Orkest. Met andere woorde, hier kom die spul nou hele parade wat in die straat afgaan. Al die vrymetselaars in full colors met alle regalia en goeders aan. Hulle was in volle vrymetselaars draag met voorskote, juwele enzovoorts bekleed.
Die optog het by Losie die Goeie Hoop wat 'n 8-bladsy ritueel vir die hoeksteenlegging laat druk het begin. Arrived at the site of the building, the procession halts and opens and enters the enclosure in reverse order. Daarop het Dominee C.F. Miller, daai een onder aan daai plaket in die kweekskool wat ons net al gesien het, daarop het Dominee C.F. Miller, the Deputy Grand Master meneer J.H. Hofmeyer, sy ander naam was Onze Jan, meester van die Hoge Regshof, gevra om die hoeksteen te lê. Weer koek die vrymeselaar saam, want Onze Jan was ook 'n vrymeselaar. Hoe weet ons dit? Want in die losie te Goede Hoop staan daar hierdie beeld van Hercules en onderaan is daar 'n klein koper plakketjie en op daai plakketjie word Onze Jan vereer as een van die groot vrymeselaars van die stad. En hy het 'n standbeeld wat opgerig is vir hom langs Grote Kerk op Kerkplein in Kaapstad, waar hy so met sy hand agter sy rug in rus staan as hy in die army was. Hy was ook die stigter van die Afrikaanse Bond, dit was lank voor die Broederbond. En die ding se wapen het 'n vrymeselaars handdruk opgehaat en twee ankers, ons sal nog sien waar die ankers vandaan kom. Hy het 'n inleidende woord gespreek en nadat enige masonieke seremonieën waren verrig, met ander woorde hier kom die storie nou weer, werd een hymn gesongen met begeleiding van genoemd orkest, waarna een gebed volgde door den heer Donalier zeer plechtig uitgesproken. Die lied en die gebed is ook in die rituaal afgedruk. Daarop is een kistje met aandenkskriften in die steen gelegd. Dit was gebruik by vrymeselaars dat so 'n kussie met memorials of the period en 'n daarvoor gekapte holte in die hoeksteen gelê word. Daarna het die ritueel voortgegaan. The deputy grand master is presented with a trowel, a troffel, and spreads the cement on the lower stone, and the foundation stone is lowered by three gradual motions, the band playing solemn music. Nadat hulle weer 'n vrymeselaars lied gesing het, het die deputy grand master aan die provincial grand master die winkelak en aan die provincial grand senior warden 'n waterpas en aan die provincial grand junior warden 'n skietlood gegee om te toets of die steen goed gelê is. Dit is allemaal vrymeselaars hierdie. Hulle het hulle opdrag uitgevoer en gerapporteer. Daarop het die deputy grand master verklaar: "This foundation stone has been duly tested by the ancient implements of Freemasonry. I testify that the craftsmen have skillfully and faithfully performed their duty, and I declare this stone to be well formed, true and trusty, and accurately laid according to the principles of our art. And may the work thus auspiciously begun be continued and completed by the benign principles of peace, harmony, and brotherly love." Hierna geskiede de wyding deur koring, wyn en olie, as teken van oorvloed, blydskap en vrede, allermins, op die steen uit te giet. Die provincial grand master Dominee D.P. Fore, daar kom die bende alweer, stichter van die Unitariese Kerk, het 'n koppie koring op die hoeksteen uitgegooi en die betekenis van die simboliese handeling verklaar. Die provincial grand senior warden, meneer Wetmar van Malmesbury, het 'n koppie wyn op die klip uitgegiet en die betekenis van die handeling verduidelik. En die provincial grand junior warden, Dr. H. Diepering van Somerset West, het 'n koppie olie uitgegiet en die simboliese handeling verduidelik. Toe is die argitek deur die deputy grand master voorgestel en aan die bouer enige gereedskap oorhandig. Na nog enige seremonies het Dr. Diepering 'n toespraak oor die vrymeselaarry gehou. Hy het melding gemaak daarvan dat daar vry wat vooroordeel bestond tegen die orde. Hy sê die mense teen ons. Hy het uitgewy oor hulle opvatting van geloof en het onder andere gesê: "Hun geloof werd gepredik deur die natuur en deur alles wat geskapen was en zulk een geloof behoede nie deur priesters te worden verkondig." Hy sê die natuur preek ons geloof, ons het die priesters nodig om dit te verkondig. Ook het hy hom daaroor bekla. Men beskuldigde hen van onchristelikheid. Dis al daai tyd so gewees mense, was daar ouens wat gedoen het wat ek bedoel. En gesê dit was gekheid. Op bevel van die deputy grand master het die provincial grand master daarop die volgende verklaring gedoen: "In the name," luister mooi, "of the provincial grand lodge of the Netherlands, I proclaim that the cornerstone of the structure to be here erected has this day been found square, level and plumb, true and trusty, and laid in accordance with the ancient customs by the deputy grand master." Na die uitspreek van die seënbede van die vrymeselaars is die prosesie weer opgestel en met tromgeroffel die straat op terug na die losie. Daar was niks meer vir Dominee Miller om te doen nie. In die kerkbode of christelike blaaie, soos gewoonlik, het geen verslag of vermelding van die verrigtinge verskyn nie. Opsetlik selektiewe inligting. Dit is asof 'n verslaandheid oor die kerk gekom het, want 'n hoeksteen van die kerk van Christus is gelê sonder dat die naam van Christus in gebed, lied of woord erken of uitgespreek is.
In die 8-bladsye ritueel waarin baie gebede en liedere voorkom, word die naam van Christus nie genoem nie. Tafelberg 75, Dr. Jede of Kootvorster, 1667. Ek eer die man dat hy die moed gehad het om het neer te skryf. Nuwe aanhaling deur Dr. Forster. Nou weer eens, hy is 'n dokter in die teologie. Hy het 'n PhD in die teologie. Daar met 'n gesag. Want in die nuwe stuk sê julle sien, he was completely clueless in terms of Freemasonry. Hy het nie 'n idee gehad. Die kerk was die middelpunt van die geheel, sê ek. Van buite het dit pragtig vertoon met die pragtige gevels, die vrye toring op die middel van die dak en die mooi en grootse uitgang op buitenkant straat. Die hoogseldsame en pragtige teels op die breë stoep en die twee voorportale verraai die fynne kunsin van die Christendame. Dis nou hierdie juffrou Hertzog van wie hy praat oor die geld geskenke. Nou moet jy mooi luister wat sê hy. Dis nou vanuit sy onkundige posisie. Hy sê die teels op die stoep met die oudtydse weegskaal wat balanseer om die kruis, dis nou wat daar op die teels uitgebeeld word. Volgens hom en die kraai wat vir Elia kos bring, het sy op ongewone wyse die kern van die evangelie uitgebeeld. Hy glo, hierdie girl het die evangelie met die details uitgebeeld. Kom ons kyk. Soos van 'n gereformeerde Christen verwag word, is Christus nie daar voorgestel nie, want jy mag geen beelde maak waarvan nie, maar alles rondom die kruis. Die kruis, die doringkroon, die geeselswepe en selfs Judas met die tou om sy nek en die haan wat kraai. So het sy die kruis evangelie deur die klippe laat uitroep. Dr. Koot, you are clueless. Completely, utterly clueless. Daar is die teels. Prachtig in die voorportaal. Van ver af. Van nabij lyk die eerste teels so. Kom ons kyk weer na die eerste graadse vrymesselaars tekenbord. Sien jy wat word uitgebeeld? Dis nie geeselswepe nie. Dit is drie pilare wat hulle besig is om uit te beeld. Wat die drie stringe sinewies in die rugstring uitbeeld, wat die drie kanale van die ontwaking van die kundalini is. Ida, Pingala en Sushumna, soos die Hindus beskrywe. En dit is die Kabbalah se diagram. En daar sien jy precies waaroor dit gaan. Is dit geeselswepe? Dr. Koot het definitief nie die allegorie geken nie. Judas met die tou om sy nek, dit wat ons daar sien, nie Dr. Koot, ons sien 'n vrymesselaars initiasie ritueel, waar hy met die tou waarmee hulle jou ophang as hulle jou veroordeel het, om sy nek staan. Daar is 'n tweede foto daarvan, precies die selfde ding, is die eerste graadse inlywing, word so gedoen. Is dit die kruis? Daar die Romeinse soldaat het mos voorlaat hy vir Jesus met die spies in die sy gesteek het, 'n leer gevat en daar opgeklim, nê? Nee, my broer en suster, daai leer is nie in die skrif nie. Hy is wel op die tekenbord. Jacob's ladder. Dis wat daar uitgebeeld word. Die inri kom uit die Rooms-Katolisisme uit. Nog 'n teel. As 'n gaai en 'n knopkierie. Soos op die Suid-Afrikaanse wapen, kom dit, is dit nie typies Suid-Afrikaans nie. Ons regering op hulle webblad sê, dit is Egipties. Amptelik. Kom uit Egipte uit. Die haan wat kraai? Nee, Dr. Koot. Dit is die Chamber of Reflection van vrymesselarij met die haan wat daar is. Daar sien julle hom op die tekening op hy muur. Dis waar die initiatiekandidaat moet gaan sit en sy beloftes aan die beweging neerskryf, nog voordat hy weet waar dit gaan. Daar nou, staan die haans. Die kraai wat vir Elia kos bring? Nee, Dr. Koot, dis wat die vrymesselaars op hulle graf te sit. Daar sien jy die blokkies vloer swart en wit op die vrymesselaars graf, en daar sit precies dieselfde uitbeelding op die grafsteen. En daai ene is geneem in die vrymesselaars losie op Stellenbosch. Precies dieselfde uitbeelding. Mense, so word ons PhD-studente mislei die goed wat nie op intellektuele vlak lê nie. En hulle dink hulle weet, and they don't know that they don't know. Die oudtydse weegskaal wat balanseer om die kruis. Nee, Dr. Koot.
Dis die tempelierse kruis van Jacques de Molay van die Knights Templar wat gerapporteer het direk aan die paus. Dis ook die kruis wat biskop Tutu om sy nek dra en op sy mantel. In die mooi gemeente Wellington, daar staan Andrew Marie se graf hier voor op die obelisk. Kom ons kyk na sy hoeksteen. Rondom die hoeksteen is daar 'n paar tergende raaisels. In haar weergawe van die gemeente se geskiedenis vermeld mevrou J.S. Oberholzer dat daar 'n geskrewe gebed op die hoeksteen gevind is die oggend na die hoeksteenligging. 'n Afskrif van die gebed is ingebind in die notule van die kommissie, maar daar word vermeld dat die geskrewe gebed onder die hoeksteen ingelê of ingemessel is. Die weergawe van die gebed lui soos volg. Luister nou mooi hierdie gebed wat gebid is by die hoeksteenligging van daai Andrew Marieke. O almagtige ewige argitek van het heelal. Dit is die naam waarop die vrymetselaars hulle higher being aanspreek. En gij o Jesus Christus, rotssteen der eeuwen waarop ons ouder gebouwd hebben. Groot meester der broederskap, dit is die titel van die voorzitter van die loosie, der liefde en der madadigheid. En gij o alziende oog, groot werkmeester, geest van God, bouwer en bewerkstelliger van alles. Alles in groen mense is vrymetselaars termen. Drie enige God, geef dat deze steen gelegd word in het zuiver wankelak van uw genade, en dat dit verdere voortgang van deze gebouw gehoud word in de passer van uw liefde en voltooid word na de waterpas van uw rechtvaardigheid. Het jou al zo'n gebed gebid? Zoveel bouwinstrumenten? Tot iwer eer en blijdskap, dergenen die mogen begeren in te gaan in iwer eeuwige tempel, hulle noem die loosie een tempel. Amen. Op die weergawe wat in die notule boek ingebind was, is een tekening van het driehoek, boe oor die woord drie, van drie enige, een tekening van een passer oor die woord pastor, en nog een driehoekmatige tekening, ek het hom vir jou daar afgebeeld, dig by die woord waterpas. Wat sou die betekenis van die symboliek wees? Nou die ou wat die boek geskrywe, Denny Smith, hy wou nie sê nie, hy was ook bang wat er gebeur as hy sê, maar hy het geweet. Dit is die boek Die Liefde van jou Britstijd, een geskiedenis van die gemeente. Daai kerk se simboliek, daar sit Andrew Murray, daar sit Ive de Tooi, Andrew Murray, weer eens Ive de Tooi se graf, Dr. J, of Dominee J. is Arbertijn, ook een obelisk, die pastorie, alles is vrymesselarij. Daar is die preekstoel, daar is een gradeboog binnen in die preekstoel, onthou julle nog goed wat ons in meetkunde gebruik het, waar kom het vanaan? Kom direct uit vrymesselarij, dit is die kultuurhistoriese museum in Kaapstad, waar hulle die vrymesselaar juwele uitbeeld, en daar sien jy die gradeboog uitgebeeld in een cirkel, so dat hy die vorm D-vorm, dit is die deken, die se ampsteken daar. Die NG Moeder Gemeente se kerkzaal in Wellington, kyk net al die vrymesselarij, daar is die skelpshell, daar is die loe stene in die boe, daar is die loosie vloer binnen in die kerkzaal, daar is die sonteken in die gemeente se motto, kom ons kyk na die Mission to Seafarers in die waterfront in Kaapstad, wat betreft die Anglikaanse en die katholieke kerk te samen, daar is die hemelkoningin as Eva uitgebeeld, en die sonkoning of dan Ra of Baal, in 'n ander venster, en daar word gesê hoe hierdie hoeksteen gelee is van hierdie gebouw. This foundation stone of a sailor's home in Cape Town was laid by His Royal Highness Prince Alfred, second son of beloved sovereign Queen Victoria, and midshipman on board of His Majesty's steam frigate, Euralis, assisted by all the mason lodges in Cape Town, according to the ancient usages of masonry, in the month of September AD 1860 of the era of masonry 5860, Sir George Grey KCB being governor of the colony of the Cape of Good Hope. Al die masons koek weer saam op hierdie story, en daar so word die hele ritueel vir jou uitgestel in die Mission to Seafarers se gebouwkie. Ek het 'n foto daarvan geneem, en ek gaan net so vinnig enkele aanhalings uitboe staan, en sê, at the conclusion of the prayer, the DGMN will call the brethren to order. He will then receive from Brother Russell the box with the coins and the inscription and hand it to His Royal Highness, who will deposit it in the cavity of the stone. Weer eens, een vrymesselaars ritueel by die hoeksteen leggen. En die een was vir my baie snaaks, dis een lied wat hulle sing oor hulle self, luister mooi. Illustrious hence we date our art, our works in beauteous piles appear, which shall to endless time impart, how worthy and how great we are. Hoe sê die spreekwoord, eie lof stink. During the music, the cornucopia, die horn of plenty, and the vases with the wine and oil will be delivered to the worshipful masters of the Goede Hoop Trou and British lodges, and at its conclusion, the worshipful master of the Goede Hoop Lodge will pour the corn upon the stone and say, in the name of the great architect of the universe, met andere woorde, God van vrymesselarij, I dedicate this building to brotherly love.
The worshipful master of the Gudetra will then pour the wine on the stone and say, in the name of the great architect of the universe, I dedicate this building to relief. The worshipful master of the British Lodge will then pour the oil on the stone and say, in the name of the great architect of the universe, I dedicate this building to truth. The four worshipful masters will each knock 3 times on the stone. Is that why the leaky vanaan kom? Nee, this was knock 3 times on the ceiling. Upon which the DGMN will say, may the great architect of the universe look down with benignity upon our present undertaking and crown this edifice of which we have now laid the foundation with every success. Kyk simbole, kom ons kyk vinnig na hulle. Die van julle wat die vorige DVD's ken, sal hierdie storie ken. NG Kerk se seël landwyd tot en met 1962, daarvan af het hulle ander seël gekry, maar hierdie seël is nog die seël van die Wes-Kaapse Sinode, of die Kaapse Sinode for that matter. Kyk mooi, hartjie wat brand. A girl wat die boek vashou. Sy hou so 'n lang kruis ook vas. Sy sit op 'n kubus. Hy steek 'n anker uit. En dan kyk ons waar kom dit vandaan. Daar is die girl met die anker op die vreemdeslaas tekenbord. Daar is die girl met die boek op die vreemdeslaas tekenbord. Daar sit Isis van Egypte op die kubus. Vreemdeslaas voorskoot. Daai girl is vergroot hieronder, daar sit sy met die lang kruis. Regheid uit vreemdeslaarie uit. Dit kom regheid uit Rooms-Katolisisme uit, die brandende hart, of die sweetheart of Jesus, of die sweetheart of Mary. En dan sê vreemdeslaarie, weer eens McKee Revised Encyclopedia of Freemasonry, hy sê, daai girl met die lang kruis, as jy hom mooi bekyk die detail op die rechterkant, sê hy, sy is Astarte, of Venus, uit vreemdeslaarie uit, sê hulle vir jou, precies wie is die girl met die lang kruis, sy is Astarte, op ons kerksymbole. As jylle met jylle hele hart na die Here terugkom, moet jylle alle vreemde gode tussen jylle uitverwyder, ook die Astartes. Rig jylle harte op die Here en dien hom alleen. Verder het die koning, dit was Josia, die hoogtes laat ontwy, wat oos van Jerusalem, syd van die berg van verwoesting was, en wat die koning Salomo van Israel opgerig is vir die vereering van Astarte. Mense, die hierdie goed is ongelooflik ernstig. Het ons leiers ons mislei, of het ons leiers ons mislei? Die ou seels, dit was die ontwikkeling van die seel wat ons nou net beskou het, toe het die girl nog nie gesit by die groot waters nie, toe het sy gestaan, en sy het so 'n voorkeur op haar hand gehou, en 'n anker in haar ander hand. En toe later het sy cornucopia of die horn of plenty in haar arm gehou, wat ook 'n vreemdeslaar simbool is. Kom ons kyk gou waar kom die voorkeur vandaan, daai enigie. En McKay help ons weer. Hy sê, daai girl met die voorkie is die Egyptian Venus. Selle af God. Dis die huidige seel van die NG Kerk wat vandag geld. In 1965 het hulle hom een postseel oor uitgebring, 12,5 sent. En daar kan jy sien waar die heilige gees wat neerdaal op Jesus uitgebeeld. Met een groot son in die achter. Aan die rechterkant sien jy die logo van Aleister Crowley, wat homself The Beast genoem het, en de, wat het hy hom genoem, The Evilest Man on the Earth of iets van die aard. Hy was een satanist, hy het soveel verkeerd probeer doen as wat hy kan. Hy was ook een vreemdeslaar. En op sy logo beeld hy precies diezelfde duif uit. Mense, dit is nie die heilige gees daar nie, dit is Juno, die Romeinse godin Juno. Die naam Juno beteken die duif, en dit is na haar wat die maand Juni vernoem is. En sy is die hemelkoningin, is die hemelkoningin, is die hemelkoningin, en sy dood, sy het haar hoek in die kerkse bek, en sy is bezig om stadig terug te trek, in te trol na die arms van Rome toe. Waar kom dit vandaan? Wie dit in die kerk ingevoer? Weer eens ons vreemdeslaar vriende. Wat nie betreft het gebruik van een algemeen zegel voor de Neder-Duitse hervormd kerk in Suid-Afrika, zoals de kerk in verband met de eerste synode 1824 genoemd werd, daartoe werd op de tweede synode 1826 besloten. Het voorstel luidde as volg. Op voorstel van de eerwaarde hiervoor word de actuaris synode verzocht in sigillum synodale conform de Nederlandse synode te doen vervaardigen. Daar wordt op die synode besluit geneem dat die seel vervaardig moet word, voorstel deur dominee voor. Die NG Kerkse verklaring van die seelse symboliek, nou mense, dit is skreeuend oneerlik. Maar dit is skreeuend ontblotend van wat het regtig is. Dit officiële zegel der kerk geeft een vrou te zien, houdende in haar rechterhand het woord van God.
en aan haar linkerhand het kruis van Christus. Mense, wie is daai vrou? Besluit nou vir jouself. Op hoeveel maniere moet die kunstenaar dit nog vir jou uitbeeld, voordat jy het sal geloof dat dit die hoer van Babylon is? Sy sit by die groot waters, precies soos in Openbaring, en sy kom uit alle vorme van rooms-katolisisme en vrymesselarij op die siel. Luister wat sê die NG Kerk. Sy is die verpersoonliking van onze kerk. Besef julle wat sê die sin? Die sin sê dat as jy na hierdie vrou kyk, dan sien jy ons kerk. Sy is die verpersoonliking van hierdie kerk. Wat is die kerk met ander woorde? Is 'n hoerkerk uit hulle eie mond uit. Op haar skynt uit die hemel de zon der gerechtigheid, Malachi 4 vers 2, die ook oorspronkelijk op de voorgevel van de theologische kweekskool afgebeeld werd, met de woorden daarom heel, sol justitia illustra nos, naast haar brand er een mensenaard op een altaar, dat dus de liefde moet kennen geven. Hulle sê, dit symboliseer liefde, die sy geheel aan God wyd. Achter haar is die deel van een anker zichtbaar, dat dit zinnebeeld is van de hoop, waarin de oorspronkelijke naam van Zuid-Afrika, Kaap de Goede Hoop, doet denken. Het geloof vind sy uitdrukking in het kruis, dat in de linkerhand der kerk gehouden word, en nu blijft geloof, hoop en liefde, deze drie, doch de meeste van deze is de liefde. Op de achtergrond verhef zich de trotse Tafelberg, en aan de voet waarvan de kerk bij de grondlegging der kolonie gesticht werd. Intussenin is er de zee, met het vaartuig daarop, waarmee de beschaving en de godsdienst naar Zuid-Afrika over de grote wateren gebracht werden. Let daarop dat die symboliek van die kubus waarop die vrouw zit nergens verklaar wordt. Opzettelijk selectieve inlichting, weer eens. Jesaja zei, elende wacht voor die wat slecht goed noem en goed slecht, wat van duisternis licht maak en van licht duisternis, wat bitter soet noem en soet bitter. Elende wacht vir hulle. Die kerkbode, eerste redakteur van die kerkbode, Dr. Abraham Vorer. Daar is die voorblad van die eerste kerkbode, kyk mooi wat jy sien. Daar kyk die dame van hoop met haar anker, kyk sy in die verte en vergezichte te sien, zodat sy die hoop op die horizon, die licht aan die eind van die tunnel kan sien. Maar sy is ook bezig om te wys na die derde oog, die sesde chakra. Mooi weggesteek is 'n anker, de hoop beskaamp nie in Hollands, en 'n vrymesselaars handdruk, nogal 'n derde graadse vrymesselaars handdruk. En nu blijft geloof, hoop, liefde, deze drie. Hoekom is hulle so geplaan met die tekst? Want hy kom op die drie stadia van die leer van Jacob voor, op die vrymesselaars tekenbord, dis die eenvoudige rede. En natuurlijk, moet nie vergeet nie, die lig van die woord, die lampstaander, en die swaard van die woord. Nee, dis die lig van vrymesselarij en die loosie, en die swaard van die 11de graad van vrymesselarij. En jy wat nie vrymesselarij ken, soos wat ek hom ken, jy sal nie weet dat dit allegorie is. Doe meneer Abraham voor, hy het dit vandag 1 af ondubbelsinnig duidelik gemaakt, dat kerkbode een vrymesselaarsblad en mondstuk is. Etelike redakteursnaam was eveneens vrymesselaars of lede van geheime organisaties tot uitsluiting van nie-behorende mede-christene. Dus die Nederduitse hervormde kerk van Zuid-Afrika, sien julle mooi wat daar uitgebeeld word? Die Phoenix wat uit die kosmische eier uit opstuig, dit is ook vrymesselarij symbool. Die AGS'se logo is precies diezelfde als die Knights Templar'se logo en precies diezelfde als die vrymesselaars logo. Mense, dit is vir my ongelooflik. Almal wil hierdie ding op hulle logo sê. Ons kom in Californië, in San Diego. Kom ons by so obskure kerkie aan. Hulle logo is ook hierdie ding. Toevallig het hulle ook besluit, maar dit is 'n oulike ding. Mense, waar in die Bybel kry jy 'n kroon en 'n kruis in dieselfde tekst? Gaan soek maar op jou rekenaar Bybel, is die daar nie. Dit is 'n ou gesang.
Daar verwissel ons kruis met 'n kroon. Onthou julle hy Halleluja liedjie? Maar dis nie in die Bybel nie. Goed. En so word hy dieselfde ding uitgebeeld in die NG Bergsig in George op hulle kerkvenster. En die nalatenskap van John G. Lake, die stichter van Pinksterkerke en charismatiese kerke in Suid-Afrika, gebruik eveneens precies dieselfde logo. Die VGK, Verenigende Gereformeerde Kerk, het die anker van vrymetselarij op hulle logo, en een lighuis natuurlijk. Die logo van die Anglikaanse Kerk van Suidelike Afrika met een son in die achtergrond. Die Salvation Army, een S, wat so rondom een kruis krul, is niks anders dan een uitbeelding van die Kundalini nie. Die symbool van Zeus. Hoekom behandel ons om? Want ons sien om al te veel in kerke. Wie van julle lees Asterix boeken? Jy het al gesien die totes, wat die Romeine maak met die skulde, as hulle gaan oorlog maak, dan maak hulle soos daar op die rechterkant. Hulle maak so toe met die skulde, dan niemand kan jou met een klip gooi of een pijl skiet, of so, hulle het genoem die skulpad of die totes. En op die skulde van hulle het hulle hierdie symbool van Zeus, wat hulle hoofgod was, uitgebeeld. Hoekom? Want Zeus, hy was so stor van die Skandinaviërs, hy het bliksemstrale gegooi. En dit is eindelijk die ding wat die ouders, wat die illuminatie plaas, want in hulle koppe sien, hulle hoor die donder slaan, hulle sien die licht, en al die type van goeders, wanneer die sesde chakra of die derde oog opgaan. Dit is die symbool van Zeus. Hoekom is hy belangrijk vir ons? Want dit is waar die symbool van Ago. Die sogenaamde PX, of meer akkuraat, die G-Ruwe, is eindelijk twee Griekse letters symbool. Kom direct vanaf die symbool van Zeus. En hy het maar net verander toe, hierdie spul paganiste in die christelike kerk ingekom het, wat hulle moeste doen volgens wet, toe hulle symbool saamgebring en net so bykie verander, dat dit soos een christen symbool lyk. En hierdie goed sien my is oorhou. Baie dankie vir julle geduld. So ons gaan vanavond prentjies kyk, baie geluk aan die wat weer hier is, wat die moed gehad het om weer te kom. Dus weer eens is baie prentjies, ons gaan dier al 9 provincies en Namibia werk, en vir julle kerke wys en die kommentaar op die kerke uit die aard van die saak ook. So byt vas, hier gaan ons. Kerke en hulle dinge. Hierdie mense kom uit die thesis uit, ek weet nie wat sy soort thesis, wat doktors thesis of M-thesis was nie, van T.A. Carmichael van die Universiteit van Pretoria, wat geskryf het en hy probeer een reconciliatie bring in die theologische fakulteit dier die thesis tussen vrymetselarij in die kerk. Hy sê, the intention is to attempt to demonstrate, in sy thesis natuurlijk, that there are religious teachings and philosophies within Freemasonry which can assist in the development of synchronization of beliefs without the compromise of one's personal teaching, ethos and belief, emphasizing the statement that it is the crowning glory of Freemasonry that requires that only a candidate shall believe. Met andere woorde, die enigste voorwaarde wat jy moet nakom om in vrymetselarij in te gaan, is jy moet glo in een, wat hulle noem, superior being. Jy moet glo in die supreme being, en dan het jy toelating tot vrymetselarij, want dan kan hulle doktrines vir jou beginne leer. En hy sê, mens kan christen wees, die ou wat die these skrywe, sonder om jou geloof te compromitteer, kan jy dan ook die filosofie van vrymetselarij aanvaar. Hy sê, in our present day, one can witness the presence of Freemasonry when traveling through the small colonial townships of South Africa. Met andere plattelandse dorpies. Throughout the country, monuments and buildings bear witness to the establishment of Freemasonry. Most town centers have a Masonic hall. Some Masonic halls are alongside the church and built of the same stone, a symbol of the strong link of those who attend the lodge and worship in the church. So hier in die thesis, die universiteit thesis, is die man bezig om te sê, maar jy hoef net dier die platteland te rij en te sien hoe sterk is die band tussen die kerk en vrymetselarij. Doodgewoon dier na alle gebouwe te kyk. Hier is een boekie wat in 1955 uitgegee is dier een kerel met naam van B.E. Bierman. Ek denk hy het om privaat uitgegee, hy noem dit Boukens in Suid-Afrika, maar kyk wat sit hy op die voorblad. Die sogenaamde winkelaak en passer van vrymetselarij, die internationale logo van vrymetselarij. Met ander woorde wat hy daarmee sê is, die Boukens in Suid-Afrika gaan oor vrymetselarij. Kom ons kyk na die Weskaap. Heel eerste kerk in Suid-Afrika, die grote kerk. Ons het om nou al een slag gesien, daar sit sy obeliske op sy gevel. Ons het geen twyfel meer oor wat dit voorstel nie, Albert Pike het vir ons precies gesê waar oor dit gaan. Weereens terwille van symboliek, kom ons kyk na die voorskootjie,
Daar sien ons weer die ewige vlam, en kan ons sien waar hierdie goeders vandaan kom. Daar is die preekstoel weer wat ons net nou opgehad het, die een met die leeuws. Nou kyk ons na sy bokant, en dan sien ons daar heel aan die bokant, bokant die dominee wat preek sit, die ewige vlam van vrymesselarij, deur die vrymesselaar gebeeld hou vir die eerste kerk in Suid-Afrika. Heel bo op die preekstoel. Daar sit die anker, wat ons ook al iets oor gesê het. Selfe preekstoel van vooraf gesien, as jy sien, daar sit 'n sonteken reg bokant die dominee wat preek, daar is ook in hulle vertoonkas 'n troffeltjie waarmee die hoeksteen gelê is, en 'n sleutel. Albei is vrymesselaar simbole uit die hart van die saal. Dan die Lutherse kerk in Strandstraat, wat ons ook al een of twee dinge oor gesê het. Hierdie kerk het 'n baie interessante geskiedenis. Vir 128 jaar, sedert 1652, is slegs die NG Kerk in Suid-Afrika toegelaat, deur die sogenaamde politieke raad van die VOC, wat hier aan die Kaap gestasioneer was, waarvan die gouverneur natuurlik 'n lid was. Politieke raad het basis die hele verversingsstasie geadministreer en gekoördineer en die beleidsrigtings bepaal ensovoorts ensovoorts. Nou lees ek in die Lutherse Kerk se gemeenteblaadjie die volgende. Hy sê, on the 15th of March 1741, the political council in Cape Town was requested by the Council of 17 to ascertain the number of Lutheran adherents residing in Cape Town. 'N Klomp Duitsers het begin werk vir die VOC en hulle het later begin 'n baie word in die Kaap. En toe gee die Here 17 opdrag van Amsterdam af vir die politieke raad hier so in die Kaap en sê vir hulle, tel vir ons hoeveel Duitsers, hoeveel Lutherane is daar in die Kaap. The statistics reveal that there were 509 who confessed the Lutheran faith. From this counting, the rumor spread that the Lutherans would very soon receive religious freedom, but this proved untrue. En nou sê julle sien, dat het baie lang gevat het voordat die Lutherane godsdienstvryheid gekry het om hulle eie kerk te stig. On the 5th of June 1742, the Lutherans at the Cape forwarded their first petition through the political council at the Cape and the Governor General, Hendrik Swellenhebel, requesting permission to erect their own church and call their own minister. Uit die aard van die saak, hierdie ouens praat nie Hollands nie. Uit die aard van die saak, hulle praat ook nie Engels nie. Hulle praat Duits, so hulle wil graag hulle religie beoefen in hulle eie moedertaal. The political council, as well as the Dutch Reformed Church at the Cape, dis natuurlijk die grote kerk wat nou van gepraat word, which was consulted in this matter, were not favorably inclined towards this petition. It was maintained that if this petition were granted, the harmony, luister mooi na wat is die rede, the harmony which existed between the inhabitants of the Cape would be disrupted, and that this disharmony would spread into families. Why? As many Lutheran men were married to members of the Dutch Reformed Church. The petition was subsequently rejected. Met andere woorde, hulle sê, as die Lutherane nou hulle eie, dis nou die grote kerk sou ons wat het sê, as die Lutherane hulle eie kerk hê, dan gaan dit nie werk nie. Want dis 'n klomp van die Duitsers wat met Hollandse girls getroud is, en dan gaan dit nou disharmonie in die huwelik veroorsaak. Hulle moet tog nie hulle eie kerk hê nie. Ek wonder hoe het hulle nou gedink vir hoe lank kan hulle nou hierdie leen voorhou. Encouraged by Imhof, een van die hoë ambtenare wat die Kaap besoek het, the Lutherans on the 14th of February 1743 forwarded a second petition to the political council in which they undertook to bear all the costs themselves. Hulle het gesê, julle hoef nie vir ons te betaal en ons sal alles self dra. This petition was signed by 84 Lutherans, but here, as in the previous petition, the political council, encouraged by the Dutch Reformed Church, did not forward the petition with any favorable comments to the Council of 17 and was therefore refused. Wat het gebeur? Die NG Kerk gaan en hulle maak die gouverneur negatief oor hierdie versoek. After the death of Governor Tulbagh in 1771, their main opponent, die Tulbagh, the Lutherans began to work very actively. A Lutheran by the name of Martin Melk gave the Lutherans in the Cape a building as well as a piece of ground on which the parsonage was to be erected. The congregation of the Reformed Church in Cape Town considered with great jealousy this development and wrote to the consistory in Amsterdam that the Lutherans apparently have the hope of receiving religious freedom.
They are now building a house, which they do not call a church. Malk calls it a barn, but which from the structure is quite evident that it is a church. They at once sent in their protest to the then Assistant Governor General Joachim van Plettenberg, who decided that to all intents and purposes the building was a church building, and at the instigation of the Dutch Reformed Church Council, the Lutherans had to remove the lectern, the katheder moest hulle wegvat, which was occasionally used in place of a pulpit. In 1776, the Lutheran again petitioned via the political council to the Council of 17 of the Dutch East India Company for permission to have their own church and to call their own minister. This permission was then granted. Dit vat met ander woorde van 1742 tot 1776, 34 jaar, om hierdie saak deurgevoer te kry. Hoekom? Want die grote kerk se predikante kelder elke keer die proses, want hulle het goeie bande met die goewerneur en dan sê hulle vir hom, moenie dit goedkeur nie. Een van die NG dominees in hierdie jare was dominee Petrus van der Spuy, vrymeselaar. In geen gedenkuitgawe van die NG kerk word enige vermelding van hierdie magsmanipulasie gemaak nie. Weereens opsetlik selektiewe inligting. Daar is ons die kerk. Hierdie arme Lutherse kerk is ook vrot van die vrymeselarij. Ek gaan nie te veel hieroor sê nie, die meeste van die simboliek verklaar ek in die vrymeselarij DVD's. Julle moet maar daar gaan loer as julle wil weet waar oor alles gaan. Dis soos die swaan wat die simbool was van Martin Luther. Daar is die son achter die preekstoel. Son boek aan die predikant, is opkomende son achter die preekstoel. Aan die rechterkant sien jy een gargoyle, wat niks anders is, een demoon is nie, wat een van die kante van die preekstoel omhoog hou. Aan die voorkant sien jy twee beelde van Hercules, daar is hulle vergroot vir jou. En hieronder sien jy twee leeuwvelle, dis hoe ons weet is Hercules, want Hercules word uitgeken in die leeuwvel wat hy dra. En Hercules was maar ook net een Griekse god, so dis ook maar een afgod wat die preekstoel omhoog hou, en die ding is ook natuurlijk beeld hou dier Anton Anreit, die vrymeselaar. Onder die preekstoel leer leeuw weer eens, ook een vrymeselaar symbool, daar is die ander gargoyle wat die ander kant van die preekstoel omhoog hou. Aan die rechterkant sien jy vir Clemens Matthiesen, vroere ouderling van die gemeente, en hy wys vir jou, ek is een vrymeselaar. Dis die bybels, die Lutherse bybels wat hulle vir die vroege jeug uitgereik het, eerste Lutherse bybel gegee aan 'n jongmans in 1780, en kyk mooi op die titelblad, wat het jy daar? Weereens die driehoekie met die tetragrammaton daar binnenin, die son daar achter, die wys van die voorvanger, die vrymeselaars beelde, daar is nog een voorvanger, daar so is die halo of die sondisk op die kop, daar is die lang kruis wat ons nou al ken, en hier kom een houtsnee uit Lutherse bybel van 1534. Daar word God uitgebeeld soos wat hy bevel voer en sy heerserskap uitoefen oor die aarde, en achter Godse kop is die son. Met ander woorde, God is die son, God, hy is Ra, hy is Baal, hy is Mithras. David wat op sy harp speel, hy harp is ook een vrymeselaar symbool, ook in die kerk. Terwille van symboliek, kom ons kyk net gauw na die hele story van St. George, want ons gaan nou so vinnig kyk na die St. George kathedrale en die St. George strate in ons land, St. George and the Dragon by Raphael, 1505. Daar is die hele story rondom St. George op die witperd, wat die draak verslaan het. St. George op die witperd is niks anders as die vervalsing van die seun van die mens, van openbaring, die ruiter op die witperd met die tweesnijdende swaard wat uit sy mond uitkom nie. Hy word nou net hier St. George genoem. En hier sien ons weer die Suid-Afrikaanse Kultuurhistoriese Museum se uitstalling van vrymeselaar simboliek, en daar sien jy daai spesifieke juweel van hulle, ek vergroot hom vir jou, en dan sal jy sien St. George op sy wit perd sit ook op hom, dit kom ook direct uit vrymeselaarry uit. Maar allemaal wil graag hulle kathedraal in die kerk St. George se kathedraal noem, hierdie is die bekende een daar in Kaapstad en Waalstraat wat ons nou al mee te doen gehad het. Hy het ook een obelisk voor hom. Die obelisk is uiteindelik gevandaliseer, hy bestaan nie meer, nadat ek die foto geneem het nie. Die preekstoel het een sonteken reg aan die voorkant, en ook die tempeliere kruis, baie slim uitgebeeld. Daar so is die preekstoel weer eens, en daai figuur op die preekstoel het twee pilare langsom. Hy self het die boekrol in sy hand, en in die uitstelkas lê die ou troffelkie weer, wat ons my elke keer kry in die kerke. Die katheder voor in die kerk is 'n arend, wat op 'n bol sit, weer eens simbool van die Phoenix wat uit die kosmiese eier uit opstyg. Dis 'n katheder wat jou boek op neersit.
En as jy kyk na wat is die tekens wat op daai katedrale sit, dan sien jy dit is almal vrymesselaars tekens. Kyk mooi wat jy daar sien. As jy nou na die boonste ene kyk, dan kan jy presies sien bo regs, daar sit die square in die campus en aan die onderkant se een kan jy die Davidster sien en ook die winkelhaak en so voort. Vrymesselaars het hom daar neergesit binne in die kerk en ook reg voor in die kerk uit die aard van die saak. En dit is die enigste Grieks-Orthodoxe kerk in Kaapstad. Aan Soutrivier, hulle noem hulle self ook St. George's Kathedraal. Hierdie Anglikaanse kathedraal van St. Michael en St. George staan in Gramstad. Hulle wil ook toch net graag verbind wees met St. George. Daar word hy uitgebeeld op 'n manier binnen in die kerk. En dan kan jy hierdie St. George's Anglikaanse gemeente in Cullinan daar by Pretoria. Daar wil die diamante uithaal. St. George's Anglican Church. Hierdie is die Methodiste kerk op Groentemarktplein in Kaapstad. Binnen in die kerk kry jy die plakette. Twee pilare met 'n driehoek vorm boop, daarmee sê hulle vir ons dat die trustees van hierdie kerk is vrymesselaars en ook aan die onderkant enige iets met 'n doekie oor. Kan jy maar weet, dit symboliseer geheimhouding, is toegegooi, is nie vir allemaal om te sien nie, dan weet jy, jy moet vrymesselaarheid te doen. Hier is die Suid-Afrikaanse Sendinggestig Museum in nummer 40 Langstraat Kaapstad. Suid-Afrika se grootste sendingpoging, die hele gebou getuig van vrymesselaarheid. Daar is die ewige vlamme op die pilare, daar soos die loe stene, as jy binnen daartoe gaan, dan sien jy daar is een psalm afgedruk, met een vrymesselaars oog aan die bokant, en een vrymesselaars handdruk, net onder dit recht bokant die psalm. Dis hoe ons ander mense na Jesus toe lei in die land. Die manier binnen in die kerk, weer eens die bijenkorf. Vrymesselaarij met een sunburst aan die achterkant, son aan binnen. Ingekerk, drie ankerbaai, haan boop die toren. Het jy al ooit gewonder? Dis die haan wat op die kerk toren staan. Wat maak die deksels haan daar? Hoe kom haan? O nie, dis die haan wat gekry het toe Petrus voor Jesus driemaal verloon het. Wil jy regtig die teken van die verloning van Jesus op jou kerk toren hee? Jy sien, dis al verskoning wat hulle het, want dis die enigste plek, soos ek weet, waar haan in die Bybel voorkom. Ons moet ophou om hierdie absolute onsin en bog te sluk vir die waarheid. Dis die hand van vrymesselaarheid wat ons net op jou gewys het, wat in die kamertjie sit waar die ons hulle beloftes moet neerskrywe. Om die waarheid te sê, daar waar die obeliske ontwikkel het, en kom ek vertel maar vir julle story en weet julle precies waar dit vandaan kom. Die kerktoring, as julle daar nie weet nie, het ontwikkel in Egypte. Wat die Egyptenaren gedoen het, is hulle het een tempel gebouw en langs die tempel het hulle lang reg het obelisk van klip gebouw. En hulle was sonaanbidders, en as die son in die oggend oor die horizon kom, en sy eerste strale tref die hoogste punt van die hoogste gebou in die stad, wat die obelisk is, dan begin die manne worship, want nou maak Ra kontak met die aarde. Want die strale tref nou die hoogste punt. Met ander woorde, hulle het die priester gestaan en kyk, wanneer tref die sonsopkomst, die strale, as hy oor die horizon kom, wanneer tref hy die obelisk, en dan begin die manne te worship. Daai obelisk het langs die tempel gestaan en toe hierdie paganistiese simboliek binne in die kerk kom te sê hulle, ons maak ook so 'n ding hier langs ons tempel. En dit het toe later sommer deel van die tempel geraak en dit het die kerktoring geraak. Hoekom staan die haan daarbo? Die haan is die vrymesselaars simbool van vigilance, dis wat hulle noem, van waaksaamheid. Met ander woorde, hy is die oukie wat in die nacht sit, as alle ander mense slaap, as die son na oor die horizon loer, dan sê hy kakarakoo en maak hom almal wakker. Hy is die ou wat waaksaam is. Hoekom sit hulle boop die kerktoring? Want dit was sy werk na. Hy is soos die priester van die ou Egyptiese sonaanbidding. As die sonstrale die toring tref aan die bokant, dan moet hy sê, kukurukoo, begin worship. Dis waar oor dit gaan. Ingekerk Wynberg. Op die 24 augustus is die eerste steen in 'n Hollandse gereformeerde kerk in die nabijheid van die Wynbergen of kampgrond gelegd geworden door die hoogedele heer Sir John Treter. Nou, Sir John Treter was die hoof Justitie in die Kaap. Hy was een van die groot vrymesselaars, julle het net ook gesien op die uitstalling van die museum sit sy prentjie heel bo aan. In tegenwoordigheid van sy excellentie den gouverneur Sir Gilbert Laurie Cole, ook 'n vrymesselaar, ons weet hulle koek weer saam, een deputatie van die Litterse gemeente en een aantal respectabele ingezetenen en leden van gezegde kerk. De weleerwaarde heer Abraham Vore, hier sy weer, bede, predikant aan die hoofplaats, heeft by die gelegenheid en hoe gepaste redevervoering gehouden en het werk van die dag is met een behoorlik gebed en het zingen van liederen geëindig. Dit is nou hoe die eerste steen van die kerk gelees. Onder die liederen was ook God Save the King. In die notiele staan geboek dat aan de vergaderde gemeente vertoond werd de bus, die ding wat hulle allerlei goeders in sit, die memorials of the period.
Welke der gedagtes van deze plechtigheid onder den hoeksteen stond te worden gelegd, terwijl door den fungerende secretaris des kerkraads de inhoud van het perkament in de bus besloten en de openbaar werd voortgelezen, leidende als volgt. Dit is nou die perkament wat hulle binnen in die bus gaan zitten. Hij zei die volgende, en dit is wat hulle nou in die hoeksteen gaan inzetten, wat hulle in die kerk gaan inzetten. In den name Gods. Onder de vaderlijke regering van zijn Groot-Brittannische majesteit Willem den Vierden, dat is nou hy wat daar aan die linkerkant staan, is deze hoeksteen van de Nederduitse hervormde kerk aan de Wijnbergen op woensdag 24 augustus in het jaar onze Heeren 1831 gelegd. Kijk daar wat maakt Willem die Vierde. Hij wees voor jou, ik ook een vrijmetselaar. Door de hoogedelheer meneer J.A. Trieter ridder. Wat betekent ridder? Ridder betekent hij zei tempelier. Hoofambtenaren zijn de excellentie Sir Gilbert Lauricol, KCB, gouverneur en opperbevelhebber, enzovoort, enzovoort, enzovoort. De hoogedele Sir John Wilde, ridder, hoofdjustisie. Weer eens koek die volksprijmeestelaar saam, hulle leie die steen met masoenieke plichtpleeg. Nou kan je zien, die mannen wat weer genoemd wordt, gee hulle tekentjes vir jou. Sir J.A. Trieter staan bekend als die vader van die Wijnbergse gemeente, en daar kan je zien, na heel boos sit sy prentjie recht boek aan die uitstelling van vrijmeestelaarsgoederen in die Suid-Afrikaanse Kultuurhistoriese Museum in Adeliestraat in Kaapstad. Daar is die enige kerk Wijnberg. As jy linksonder kyk na die prentjie, dan sien jy die twee pilare, en hulle is vreselijk trots op die twee pilare, wat geskenk is deur Cecil John Rhodes, groot vrijmeestelaar, aan die kerk. En toe het hulle nog soke kersfeestversierstels of goeders daar omgedryf, en so net die kundalini, dat lyk dus nogal van my baie snaaks. En aan die rechterkant sien jy die obeliske, wat hulle ook op hulle kerk tot vandag toe het. Die Lutherse kerk van Wijnberg, kyk wat sien jy daar, jy sien die teken van Rosicrucianisme, die vijf blarige roosie van Rosicrucianisme. Sint Johannes, ander naam van die kundalini, en dit is op hulle terrein. Vrijmeselaars handdrukke op grafte, obeliske, wat sê die lidmate van ons wat hier gesterf en die begrawe is, was goeie vrijmeselaars. Die ingekerk Simonstad, dis in die ingekerkse pastorie waar die ou stem van Suid-Afrika getoond sit is, door M.L. de Villiers, dominee M.L. de Villiers, wat die predikant was van die gemeente, in die hele kerk sit vol obeliske. Dis nie weerlig afleiers daar nie, dis obeliske. N.G. Blouwergstrand, boek aan sy deur opkomende son. N.G. Belmal Oos, kyk na die vensters, is allemaal obeliske. Een loesteen. Ek meen, dit moet nogal een deurderige venster wees daar, as jy nou wil vensters goedkoop inzet, dan sit jy nie sulke vensters in nie. Dis in die vorm van die typische loesteen. En dan sien jy ook die piramides en die goeders daar. Kyk die toren, is in die vorm van een leer. Dit is die kerk waar die groot bekleierij was in die Korant, N.G. Brinkenveld Wes met hulle obelisk toren, wat hulle tot vandag toe het, hulle het besluit, hulle gaan hom nie afbreek nie, hy wat in hulle is, is sterker as hulle toren. Die oorsprong van die kerktoren. Ever since the inhabitants of Babel erected a tower to reach the heavens, civilizations have followed suit by building structures with pointed tops. The Babylonians and Egyptians built obelisks and pyramids that reflected their belief that they were progressing towards immortality. With the rise of the Roman Catholic Church, the practice of crowning buildings with pointed tops re-emerged. Toward the end of the Byzantine period, Catholic popes drew inspiration from the obelisks of ancient Egypt. As religious architecture entered the Romanesque period, points began to appear on the surfaces and corners of every cathedral built in the Roman Empire. Dit kom uit die boek uit Pagan Christianity met 'n vraagteken, deur Frank Viola en George Barna. Frank Viola en George Barna is twee baie gerespekteerde kerknavorsers in die VSA. In teenstelling met die stelling wat hulle maak oor kerktorings, raak die moderateur van die NG Kerk die volgende kwyt. Dit was nou hier tydens die kerktoring polemiek in die korante. Hulle sê die volgende. Die kerktorings dit wys na die almagtige genadige God en onderstreep die vertikale dimensie tussen God en mens. Nooit was daar 'n band met ou Egiptiese obeliske of heidense pilare nie. Hulle het nooit weggewys van God nie, maar heen gewys na God en geroep tot aanbidding van hom. Watter snert wat mense met hoë intellek kan kwytraak. Dr. Thys Smit van die Stellenbosch Kweekskool sê die volgende. Argitektuur
is redelijk laag op die enige kerkse lijst van prioriteiten. Met andere woorde, hy sê, moet nou nie so baie maak oor die kerktoring so goed, dit is maar laag op ons prioriteitslijst. Daar is veel belangriker uitdagings waaraan die kerk in die land moet aandag gee, as hoe kerktorings daar uitsien. Die architectuur van een kerkgebouw behoort nie een wesentlike rol te speel in die functionering van die kerk nie. Feitelijk elke gedenkuitgawe van die NG Kerk as geheel, as ook van afsonderlike gemeentes van die NG Kerk, weerspreek die stelling. Hoekom? Want die hoogtepunt van die geskiedenis van feitelijk elke NG gemeente is volgens hulle eie getuienis die bou van hulle kerkgebouw. En skynbaar nie hulle godsvrug nie. Hulle sê nie hoeveel mense tot bekeer gekom nie, hulle sê vir jou, vertel vir jou alles van hoe die kerk gebou het. Met afgemete reëlmaat vind mens telkens detailbeskrywings van en kwalik verbloemde trots oor bouplanne, boukommissies, boukostes, boudominees, architekte, architektuur en ontwerpe in hierdie gedenkuitgawes. Wat Thys Smit sê is gewoon nie waar nie. Opsetlik selektiewe inligting vanuit die ivoortoring van akkreditasie. Ek herinner julle maar net weer aan wat Albert Pike sê in sy boek Morals and Dogma, hence the significance of the phallus or of its inoffensive substitute, the obelisk, rising as an emblem of the resurrection by the tomb of buried deity. Dis wat het vir een vreemdeselaar is. En gekyk Durbanville, mooi ou kerkie, maar op hulle kerkterrein weer eens wys hulle vir jou hoe dat hulle lede wat begrawe is, vreemdeselaars was en hulle beeldsom in die hemelkoning in met haar kind, ook daar by die ingang van die heiligdom uit. NG Durbanville bersig, met op sy toering een son teken. As jy hom vergroot, dan lyk hy so, die cirkel met die gelykbenige kruis daardie. Dit is die Tarot Ace of Swords. Die Tarot kaartstelsel is die kaartstelsel waarmee gypsies en die ouwens toekomstvoorspelling doen en waarseerheid doen. Nou as jy na die Ace of Swords kyk, dan sien jy die swaard wat dier een kroon gesteek word. En dit is precies die selfde wat jy kry op die logo van His People Kerk, die grootste kerk in Kaapstad. Die NG Kerk Caledon, ou foto's, die heel eerste kerkie aan die linkerkant, kyk die vrymeselarij, die boog, the Holy Royal Arch, sonne, skorpie, aan die rechterkant die Karel Otto Hager kerk, wat na die eerste ene gekom het, wat hulle gebouw het, hy is ook al afgebreek, Karel Otto Hager natuurlijk ook een vrymeselarij, en dan die huidige NG Kerk gebouw of Caledon, met sy handjie boop die kerktoring, en as jy binnen in die kerk instap, ek het baie lang gewonder, wat is, is totdat ek besef het, dit is een passer met een neerdalende duif binnen in die passer, kan jy maar sê. Ons weet nou al wat dit beteken. NG Kerk Calitzdorp, twee grafte voor hom, al twee vrymeselaars grafte, van dominees wat daar begrawe is. Die kerksaal met die NG Kerk se seal daarop met die hoer wat by die groot water sit, daarop uitgebeeld. En gekyk de rust, met die vrymeselaars graf van die dominee, reg voor die kerk. En gekyk de rust nog steeds met die 1938 Ossewa gedenktrek, sy gedenkteken op die kerkterrein. Daar is baie van die soort gedenktekens oral in ons land, by kerke opgerig. Wat het dit met Jesus Christus en sy evangelie te doen? Absoluut nul. Die ingekyk, hier genoot die straat, Franshoek. Kyk die obeliske. Ook een van die ouwe kerke in die land, nog een ou kerk in die land, NG Moederkerk George, handjie op die kerktoring, prachtige kerk, Romeinse architectuur, twee pilare met een driehoek boon, met een sonnetje in die middel, vrymeselarij. Nog steeds is jylle kerk, hulle vier kersfees, hulle het nog nie achterkom, Jesus is nie op 25 december geboren. En hierdie graf staan op die kerkterrein, op die grafskrift staan daar, de overledene was leraar der NG gemeente Napier. En dan sien jy hoe die kundalini slang daar rondom die pilaar gedraai is. Nog steeds die selfde kerk, preekstoel, en sien jy daar aan die boekant sit die duifie met die sonnetje achter hom en die cornucopias of die horns of plenty, wat ook net onder dit sit achter op die preekstoel. Alles vrymeselarij. Die twee opvallende pilare, houtpilare, wat die galerij omhoog hou, weer eens Jakan en Boas van die vrymeselarij. Nog steeds is jylle kerk, die tempeliere kruis aan die linkerkant en die harpie, wat ook een vrymeselaar simbool is, ook voor in die kerk. Hulle sê, ons bring Jesus na allemaal toe. Nie ons bring allemaal na Jesus, nie ons vat vir Jesus, ons bring hom na allemaal toe. Net vir my baie eienaardig gewees. Dominee Jan Andries Beyers, sy afbeelding in die consistorie, hy sê, ek sy vrymeselaar, hy hou sy papierrolletjie vast. NG Bersig en George, piramide met een capstone op. Toring, obelisk. NG Heidelberg Kaap, handjie op die toring, son teken in die venster,
Holy Royal Arches met loostene en so kan ons voortgaan. Hoeksteenlegging van hierdie kerk. Die konsulent Dr. William Robertson, ken ons nou al hierdie man. Hulle kook altyd so saam. Van Swellendam het die bewoording van die verseelde oorkonde vir bewaring onder die hoeksteen gelees. Terwyl Psalm 118 vers 11 weer eens dieselfde Psalm 9 gesing is, het die bouheer die steen in posisie bo op die ruimte met die oorkonde daarin geplaas terwyl meneer Chalmers met 'n spesiale troffel die ligging voltooi het. Na hulle dominee Daniel, ons weet hy was ook 'n vreemdeling, die steen uitgespreek het, bladibladibla, en so gaan die kerk jaarboek daar aan, en daar sien ons hulle Karel Otto Hager kerk, wat die meen bestaan nie, is lank al afgebreek, vreemdeling. NG Heidelberg nog steeds in die Kaap, daar is dominiee Daniel, die vreemdeling se graf, daar kan jy baie mooi sien, is 'n vreemdeling se graf, en aan die rechterkant die Holy Royal Arch van vreemdeling. Weer eens 1938 groot trek gedenkteken op die terrein van die kerk. Die Anglikaanse kerk in Hermanus, kyk net daai banier wat daar hang, vol fenikse en gelykbenige kruise, en dat hulle sommer so die kundalini ook so net as 'n toegif op die pilare geverf. NG Hopefield, hangie op die toring, en twee dominees wat onder obeliske op die kerkterrein begrawe is. NG Nysna, hangie op die kerktoring. Ek was nie self by baie van die kerk nie, baie van die mense het vir ons foto's geneem daarvan. En die Lady Smit in Kaap natuurlik, die ou kerk, die architect, weer eens Karel Otto Hager, met die vreemdelingsgraf reg aan die voorkant. Jy kan sien hoe Karel Otto Hager van toringkies gehou. En die Lutzwil, handjie op die kerktoring, en die 1938 Ossawa trek gedenkteken. En die moederkerk Mamesbury, met die obelisk van dominee Jacob Daniel de Villiers, Horak, reg voor die kerk, en so kan ons aangaan, het predikant van die gemeente. Die ou moederkerk in Mamesbury, daar sien ons die sirkel met die ingeskrewe driehoek daar binnenkant. Onder het ek vir jou 'n baie ou foto geplaas van Sir Christoffel Brand, die pa van president Brand. En hy was ook 'n vreemdelaar, daar sit hy met sy voorskootjie en al die dinge aan, daar sit hy en die banier voor hom wys die ingeskrewe sirkel van die driehoek. Nou, die vreemdelaars is vreselik opgeplik met meetkunde, of gewone Euclidische meetkunde, en die ingeskrewe en die omgeskrewe sirkel is vir hulle om het ewig, is vir hulle baie belangrik, en dan sit hulle dit op die kerk mure. Daar sien ons die sogenaamde Davidster, wat maar niks anderster is as die ster van Refan. Daar sit die 5-punt ster in die blommetjie vorm, met sy punt wat onder toe wys, wat niks anderster is as die teken van Satanisme nie. En die kerk McGregor, met sy handjie op die toring, nogal een mooi ou kerkie, maar het sy Holy Royal Arches op die toring natuurlijk ook. En die kerk Montekie, nou hierdie kerk moet ek ook een sterretjie gee, want hulle het so paar dinge reg gedoen. Die square in die campus van die vrymesselaarij op hulle kennisgeving boord, dat sê ons is vrymesselaars, daar kan jy hom baie mooi sien, dis waar hy van nakom, uit vrymesselaarij uit, en toe gaan verander hulle om. Ek kon my oe in die gloed, ek nooit dacht daar kom nie, en ek moes dit afneem. Hulle het die kleer so bykie verander, aan die boekant sien jy die nieuwe ene, aan die onderkant sien jy die ouwe ene, tenminste is dit nie meer een square in die campus nie, maar hulle het nog die blokkies die self te gehou, en of meer net aan die kleren ingesit. Prijs die heren, party ons is aan die wakker word. NG Moreesburg, met die sonteken, sirkel met gelykbenig kruis, dat hier op die kerk toer. NG Moederkerk in Oudsoering, dis een riller van die kerk hierdie. Die hoeksteen van die kerk is op 15 januari 1861 geleed, dier siviele commissaris meneer Skols, en by daardie geleentheid, met mevrouw Berg, na wie die dorp vernoem is, kleindochter van Baron van Rede van Oudsoering, sekere dokumente onder die hoeksteen begrawe, en ons weet nou al hoe kom dit so gebeur. Dit is die beeldjies wat boek aan die ingange van die kerk sit. Nou, verduidelig over my waar in die Bybel is dit. Ek wil nie graag daar instap in die kerk nie, dit lyk my baie soos kakkerlakke en demone en allerhande goede. Kyk die toren, kyk die omgekeerde 5-punt ster op die impediment. Niks anders, mense die omgekeerde 5-punt ster het net een betekenis en symboliek, dis die God of Mendes van Satanisme, is niks anders. Dit is nie een ander manier waarop jy kan interpreteer, en al staan jy op jou kop. As jy mooi kyk na die toren, sien jy wat teken ek vir jou in daar. Ek gaan hom weghaal, weer eens die square in die campus, en hy word aan die boekant herhaal, kyk hom mooi, daar sit hy weer op die toren. Goed, kom ons gaan aan. En hulle kon nie obelisk ontsien nie, toe maak hulle dit van die deel van die kangergrote. Hulle moes daarom so een ding met die punt daar so sit. Die kangergrote sin was nou net nie so lekker driehoekig, soos wat mense het graag so wou heen. Mense, as het nie so sad was, nie kon die mense gelachen daar oor, maar dit is so hartseer. Ter herinnering in die besoek van die Ossewa trek by geleentheid van die viering van die voortrekke eeuwfeest namens gemeente Oudsoering, bladibladibla.
Binnen in die NG Kerk, daar is julle kerk nog steeds, glo hulle dat engele ook vir messelaars en wys na die hartchakra, soos wat hulle daar rondom die preekstoel staan. NG Toringkerk in die Parel, sonvenster, roosvenster in die toring, ingeskrewe sirkel in die driehoek by die ingang, Holy Royal Arch oor die ingang, en daar sit die Fleur de Lis in die middel van die sonvenster, wat uit Frankryk uitkom. GWA van der Lingen, ons ken haar vir hom en sy het streke, daar wys hy vir jou ekse vry messelaar, en daar soos sy opkomende son, boek aan sy kerkdeur van die Oostrooidak kerk, in die Hoofstraat in die Parel, en dan sien ons ook sy graf hier aan die voorkant, obeliske. Daai stukkie wat ek nou vir jou wys is die bokant van die gevel, ek gaan hom vergroot vir jou, dit is hoe hy lyk as jy hom van nabij bekyk, en wat staan daar? Sol Justitia Illustra Nos, die son van gerechtigheid illumineer ons. Hoekom in Latijn, so dat die Afrikaanse mense wat daar kerk gaan dit kan verstaan? As jy binnen in die kerk ingaan, dan krijg jy die preekstoel aan met een merske son boek aan die dominee, en achter daai God is liefde manier, sal jy sien net hoe sit daar anker. Weer eens die anker van die vrou van hoop, soos wat ons daar op die vrymeselaars tekenbord krijg. Daar is hoe gee we af van een lingense graf met die obeliske net langs aan. En die moederkerk in Piketberg, architect Karel Otto Hager. In die Kaap krijg jy die Karel Otto Hager kerk, en in die West-Transvaal krijg jy die Gerard Moerdijk kerk, en ons kom nog by hulle. Karel Otto Hager hou van Toerinkies. Prachtige kerk van vooraf, met twee dominees wat onder vrymeselaars monumente recht voor die kerk begrawe is. Daar sien jy die grafstene van nabij. Weer eens een Ossewa gedrink teken obelisk op die kerkterrein. Die tekentje wat jy daar boos sien is baie interessant een. Sien jy die hagie? Sien jy die kruis? En sien jy die anker? Right? Wat is dit? Geloof, hoop en liefde. Geloof die kruis, hoop die anker, en die haarkie is liefde. Gaan het oor 1 Korintiërs 13? Nee, dit gaan oor die eerste graadse vrymeselaars tekenbord. Dit was vir my baie snaaks. Daar loop een bars dwars deur die kerk. As die fundament gebars is, dan moet jy die gebouw sloop. Dat is nie een ander manier wat jy dit kan regmaak. NG Kerk Portable. Prachtige kerk, met een klomp, ewige vlamme daarop, en boek aan die deur, sit een opkomende son. Mense, ek wil hê, jy moet sien die selfde thema's, die altyd vrymeselarij herhaal, en herhaal, en herhaal, en herhaal in ons land, dit is nie toeval nie. Nou is die Holy Royal Arch, en gekerk Prins Albert, handjie op die toring, en een piramide op hulle grafkelders op die kerkterrein. Nog steeds is julle kerk, die obelisk aan die linkerkant, weer eens een story oor die Ossewa trek. En gekerk Prins Alfred Hamlet, daar boe op die berg, rees een obelisk recht voor die kerk, van ver en van nabij afgeneem, en net so eentje van die kerk, pas op vir die haan. Ek weet tot vandag nie, hoekom die bouwtje daar staan. Dit was dit vir my snak. Die NG Kerk Ribe Kasteel, handjie op die kerktoor, Holy Royal Arches in die toren. NG Kerk Rivier Sonne End, handjie op die toren, twee pilare, driehoekie boop, ingang, son, venster. NG Kerk Moederkerk Robertson, dit is nou die ouders wat bezig is om my goeders te verwyder, met die grafte van dominee George Marie en K.H. de Smit, albei vrymeselaars grafte recht voor die kerk. Handjie op die kerktoren, horloosie in die vorm van het son teken. En as jy in die consistorie instap, dan krijg jy hier die certificaat daar, wat gaan oor die hoeksteenlegging van die nieuwe kerk wat hulle gebouw het. En jy vind daar op die name van Sir Charles Henry Darling, wat een van die gouverneurs was in die Kaap, vrymeselaar, hou die skrol vir jou vast. Jy krijg daar die Sir George Cathcart, ook gouverneur, ook vrymeselaar, hy wees vir jou die tekens, en lesbies, dominee Dr. William Robertson. Al die vrymeselaars koek weer saam. Nog steeds is jylle kerk, daar soos die graf van dominee Andrew McGregor, die man na wie die ook klein dorpie McGregor genoem is, ook een vrymeselaar graf. Selle dorp, United Congregational and Presbyterian Church, ook een sonteken aan die boekan. Daar is die tweede graadse vrymeselaars tekenbord, let weer op die twee pilare met die bolle boe op die pilare, want jy gaan het nou nodig kry om te interpreteer wat jy hier sien. Dit is een prentje wat gemaakt is uit plantmateriaal van die eerste NG Moederkerk wat lang kan nie meer bestaan nie, wat op Stellenbosch opgerig is, baie ou kerk,
En daar sien jy dieselfde pilare met die bolle opreg aan die voorkant en reg voor die kerk ook. Nou is natuurlik 'n klomp ander vreemdelingery daar, die twee pilare met die driehoek bo-op ensovoort. En die moederkerk stel ons die huidige moederkerk met Johan Netling in die agterplaas wat al sy tekens gee. Ons het al daar by stil gestaan. Suiderstrand en die kerk, sy hele toring is 'n obelisk. Reuse obelisk wat hulle daar gemaak het van hulle toring. Die NG Kerk Sutherland. Die hoeksteen van die kerk is gelê deur Dominee Johan Netling, die een wat ons nou net gesien het, en die eerste konsulent, dit staan op die hoeksteen al hierdie goeders, professor N.J. Hofmeyer, ook 'n vrymesselaar. Ons het net nou maar oor hom ook gepraat. Henry Sutherland was ook 'n vrymesselaar. Dis seker hoekom dit so koud is op daai plek. Die NG Moederkerk Swellendam, ook een van die oudste NG kerke in die land, vervuil van vrymesselaars simboliek. Ek hoef nie meer te sê nie, jy weet waarna jy kyk as jy dit sien. Nog steeds is jylle kerk, vlamme, anker, haan op die toer. Die toering het so'n tyd gelede omgeval, maar hulle het hom weer reg opgetrek. Nog steeds is jylle kerk, selfs die lig voor die kerk sit vol vreemdelaars tekens en daar so Dominee Malan, wat in die agterplaas begrawe is met die vreemdelaars en met die doekie boer in die agterplaas. Dr. William Robertson se graf is ook op die kerkterrein, ook 'n vreemdelaars graf met sy loe steen daar binne. Hier is die oudste kerk in die land, hy dien nie meer as 'n kerk nie. Die oudste kerkgebou in die land is die een op Tolbag, hy is nou 'n museum, vervuil van vreemdelaars simbole. Bietjie nader afgeneem, jy weet hopelik op hierdie stadium wat jy sien. En hier die rapportrei is een obelisk aan die voorkant opgerig, van die selhou kerkie. Toe bou hulle een nieuwe kerk op Tolbag en onmiddellik sit hulle weer een obelisk by hom neer en begrawe dominee onder die symbool, so dat hy die valiese symbool om kan help opstaan op die opstandingsdag. Enige kerk van Reinsdorp, aan op die kerktoring, 1938 Ossewa trek. Enige kerk van Liersdorp, obeliske van die dominees wat begrawe is, en natuurlijk een vreemdelaars handdruk op een van die grafte. Enige kerk Vishoek, sonvenster, obelisk. Enige kerk Vredenburg, aan op die kerktoring, obelisk opgerig deur die rapportreiers. NG Moederkerk in Vredendal, aan op die kerktoring, sonvenster. NG Kerk Vredendal Wes, kyk die dak. Kyk mooi, ek het dit onmiddellik gesien, enige ander vreemdelaar sou het ook herken het. Die kerksaal van die kerk, het die tekentjies op. Het jy het al voorheen gesien? Nee, jy het waarschijnlijk nie, maar ek ken het, want ek weet hoe like die grade van vreemdelaarie se teken. Dit is the Council of Kadash, dit is grade 21 tot 30 van vreemdelaarie, dit is hulle teken. Daar kom hy weer voor. En as jy gaan kyk na die volgende loosie, grade 31 tot 33, dan sien jy, dit is ook die teken daarvan. Mense, dit is, daar is nie manier waarop dit toevallig kan wees, dat dit nou skielik op 'n kerk se deure beland het. Die NG Moederkerk Woester, handjie op 'n kerktoring, ewige vlamme, nog steeds die selle kerk, obelisk, waaronder Dominee Isaac F.A. de Villiers begrawe is. NG Moederkerk Woester nog steeds, William Murray se graf, ons het om hulle slag hier so gehad. Sutherland, Henry Sutherland se graf, ook vreemdelaar graf, nog steeds die selle gemeente, ook 'n leraar van die gemeente gewees. Dis die preekstoel, so jy daarvan nou ons, dis sit in die kerk waar daar so oog, boek aan die dominee altyd vir jou loer. Is natuurlijk die alsiende oog van God wat daar so sit. Nee, is die oog wat daar so in die vreemdelaars tekenbord sit. Ek kon dit nie weerstaan om die sonne en die goedes te gaan afneem en toe het ek sommer die oog so in sy gesig gaan afneem daar op die preekstoel. En so hy lyk. En buitenkant op die kerk sit die ou seel natuurlijk weer en toe het hulle die vloer sommer so ou blokkies vloer gemaak, laat hulle toch net weet, dis een vreemdelaars ding hierdie. Die Rynse kerk op Woepertal, sy synode van 1886. Kyk mooi wat doen die manne. Kyk mooi wat doen die manne. Kyk mooi wat doen die manne. Mense, daar is nie een denominatie nie, daar is nie een sendingorganisatie nie, daar is niks. Daar is nie een Bybel wat nie vol van die goeders is. Een groep Duitse sendelinge deur die Berlijnse sendinggenootskap na Suid-Afrika gestuur. Kyk mooi wat doen die manne. Die driekies sit so mooi by mekaar, hulle koek so saam op die foto ook, die drie vreemdelaars onder hulle. Ooskaap, NG Kerk Aberdeen,
Hoogste kerktoring in die land. Party mense sê hy staan skeef. As jy daai stukkie uithaal uit daai foto uit, dan sien jy daai. Alle sontekentjies. Sykels met gelykbene gekruis het hier. En die kerk Bakkie Oos, handjie op die kerktoring. Monumentjie voor die kerk oor 1938 trek. En die Kraddock, een van ons medewerkers stuur vir my hierdie, ek was verstom. Sy sien die ooreenkomste tussen hierdie kerk en Al-Kazne, of the treasury in Petra, Jordanië, wat die heidense tempel is. Sien julle die ooreenkomst? Die architekte is baie bewus van hierdie type dinge. Dus moet nou mooi kyk. Kyk die speltekens op hierdie kerk. En die kerk graaf erin net, weer eens een Karolotoager kerk, vol toerinkies, versierseltjes, en twee obeliske voor die kerk in herinnering van die Marie gesin, weer eens wat voor vrymesselarij was. Vrymesselarij op graaf erin net, het ook een nauwe verbintenis met kerkelike instanties gehad. Dit staan aangeteken in die annale van die NG Kerk dat die vrymesselaars van Graaf Reinet 'n belangrike aandeel gehad het in die fondsinsameling vir die bou van hierdie dorp se pragtige en historiese kerkgebou. Dit kom uit vrymesselaars geleedere self uit, hierdie annale. Anglikaanse kathedraal van St. Michael en St. George in Gramstad, ons het hom al 'n slag hier opgehaal, as jy binne in die kerk ingaan, is verskriklik vol vrymesselaars. Daar is die pelikaan weer wat sy bors pik en sy kleintjies voer met die bloed wat uit sy bors uitkom. Ons weet nou al wat dit vandaan kom, dit verwys na die Egiptiese godin Neith. En binne in die kerk staan hierdie pilaar aan die linkerkant, en op die pilaar sit daar so 'n koperplaatjie, ek het hom vir jou vergroot aan die regterkant, en daar sien jy die vrymesselaars tekentjies op daai plaatjie. Aan die ander kant staan 'n soortgelyke pilaar, met 'n soortgelyke koperplaatjie, met precies dieselfde vrymesselaars tekentjies op die plaatjie. Hulle is geen sin skaam oor die saak nie. Die Methodiste kerk in Gramstad, kyk weer die doekies wat oor die goeders gegooi is, twee pilare met die driehoekie boe op, en gekerk Karedo, nog een prachtige kerkie, aan op die kerktoring, obelisk voor die kerk, dan so ander ou monumentje en natuurlijk sonnetjies en boe en monumentjes en goeders wat voor die kerk staan. Die bouwkommissie van die ingekerk Lady Grey, kyk hoe staan die manne weer by mekaar, en hulle gooi tekens. Hy twee wat so tekens gooi, is CW van de Merwin die je brink. En daar is soos die kerk op Lady Grey ook aan die onderkant afgebeeld. En die kerk Maltino, lyk soos een kasteel. Jy weet nou al waarvoor om te kyk. En die moederkerk oos Londen, opkomende son. Binnen in die oorspoende son staan, sol justitia illustra nos vir die Afrikaners om te verstaan. Binnen in die kerk, hulle stuur sendelinge uit, prys die Here daarvoor. Kornei de Plooi sê hulle is in Toulouse in Frankryk, en hulle het 'n kaart om die, daar binnen in die kerk om die lidmate te inspireer, om geldjies te stuur vir die girl, wat daar sendingwerk doen, ons prys die Here daarvoor, maar kyk wat is 'n kaart het hulle, hulle het 'n kaart met 'n vrou wat 'n passer vashou, en nog 'n passer op en 'n winkelhaak. En net soos met die voortrekker monument, gaat jy in die dak, waar die son deur kan skyn, net soos die Pantheon in Rome, en net soos al die ander paganistiese tempels van Europa. Die NG Kerk in Patensie, met sy, daar is twee verskillendes van hulle, met handjies op die kerktoring. NG Kerk Port Alfred, kyk mooi, daar is die NG Kerk. Hier is die loosie, hulle sit soms langs mekaar. In Waterstraat, Masonic Street. NG Kerk soms uit Oos, recht voor die kerk, standbeeld van onze Jan, groot vrymesselaar, en hy gee sy tekentjies, papierrol in die hand, hand op die boek. Hy was hier as een predikant, hy was politicus. Wat soek hy voor die kerk? En gekyk, Willowmore, kyk net die mooie toering met sy laag, hy lyk soos laagkoek. En recht voor die kerk, obeliske. Selle goed herhaal en herhaal en herhaal. Noordkaap, kom ons kyk na Koolsberg. Ek hoop julle reis nou en dan daar voorbij op pad Kaap toe. Right, hier gaan ons. Handjie op die kerktoring. Romeinse architectuur, pilare met driehoekie boop, eeuwige vlamme op die kerktoring. En gekyk de Aar. Delports Hoop. En gekyk Griekwa Stad. Kyk wat is op die kerktoring. Driehoek met een ingeskrewe cirkel. Hulle doen meetkunde in die kerk hoor. En gee Hannover, nog een riller. Kyk net mooi. Hy heilige Royal Arch met die seal van die ingekerk met al die vrymuselaars goed is daar binnenkant. Dis binnen in die kerk. Een plaket ter ere van een leraar met sy driehoekies reg rondom die kant. Net soos op die vrymuselaars loosievloer gesien kan word. En natuurlijk aan die rechterkant die loosievloer self. Die wit en zwart blokkies
van die kerk en van die losie vloer. Daar is die kerk toering met sy ankerkies op, binnen in die kerk is daar ook een ankerkie, ewige vlamme op die kerk toering. As jy na die begraafplaas toe gaan, dan sien jy hierdie grafsteen. Dit is van Sophia Johanna Versier, sy was die predikantsvrou van die gemeente en dit kom ook direct van die Vrymeslaars tekenbord af. Net een ander hoergraadse tekenbord. Die ding is nie gevalaliseer nie, hoor. Hy het nie afgebreek nie, hy moet so lyk. En die kerk Pammies Kroon. Klein oud dorpie, as jy jou oog knip, as jy verby, as jy met jou motor rij, sommer drie obeliske, by die klein oud kerkie. En gee Keimoes, hankie op die kerktoring. En gee Kenhard, hankie op die kerktoring. En gee Kimberley, Loewestene. Ou kerk daar boos, son in die boekhand, twee pilare. Heel eerste kerk, nog een ou voete wat ons opgespoor het van hom. En gee Kimberley, en gee kerk daar in die dorp, hankie op die kerktoring. Die Anglikaanse Sint-Cyprians-kathedraal in Kimberley. Kom ons kyk mooi, daar sit die mandorla met die anker daarin, as jy kom vir jou vergroot, dan kan jy sien, hulle stel so met die kundalini ook daarvoor. As jy kyk na hulle baniere, daar so is jou sontekens, wit en zwart blokkies, sonteken, sonteken, sonteken van 'n kruis, sonteken van 'n banier. Binnen in die kerk, wat is dit? Phoenix wat opstyg uit die kosmiese eier uit. Weer eens een katheder. En kyk hier die affaire. Ek was verstom, het lyk soos 'n ou wat aan 'n karnaval in Rio deelneem. Ek neem aan, dit is ook die Phoenix. En dan is daar nogal kersies voor hom gesit, dat jy 'n bietjie kan worship daar. En gekerk Luriesfontein, toering soos 'n obelisk met 'n handjie boop. En gekerk Loxton, obelisk voor die kerk, Oswald Trek. En gekerk Nieuwoudtville, prachtige ook, sandsteenkerk, handjie op die kerktoering, en die dominees hou papierrolle vast. En gekerk Olifantshoek, handjie op die kerktoering. Hervormde kerk, Olifantshoek, selfe story. APK Urania, obelisk met 'n handjie boop. En gee Philipstown, omgekeerde vyfhoek binnen in een cirkel, jy weet wat dit beteken. En gee Ritchie, daar sit die Giro teken weer, wat van die teken van Zeus afkom, sonnetjie boe op die toren, en een oogie op die hoeksteen. En gee kerk Springbok, Springbok is een ongelooflike Vrymeslaars dorp, ek verstom my altyd as ek aan aanry. Hulle het sommer Masonic Street en Masonic Hotel en Masonic dit en Masonic dat. Handje op die kerk toren. Daar soos die logo, herbou my huis met die son in die achterkant. En gekerk Appington. Ek kon nie glo toe ek die foto's ontvang. Piramides daar op die torenkies. Hankie op die kerktoring. Maar kyk hier die kanselkleed. Die Maltese kruis. Hoe een vrymeselaars teken. Kruis met die kroon, wat ons net oor gepraat het. Die sacred towel, of die tier van vrymeselaarij. Die son teken, gelykbenige kruis. Die geerrood teken en etelike zeestekens in die vorm van 'n Latynse kruis. Ek weet nie hoe die bloedlyn lyk van die persoon wat die banier gemaak het nie. Dit is ongelooflik. Die Rooms-Katolieke Kerk in Appington. Mooi oogie, nie? Binne in die driehoek. Internationale embleem van die nuwe wêreldorde. En gekerk Vosburg. Sonnetjie op die kerktoring. Heilige vlamme. En gee Warrington. Jy weet nou wat dit is. NG Moederkerk Bethlehem, jy het seker agtergekom ons werk alfabeties. Die eerste NG kerkie in Bloemfontein het so gelyk, het julle het geweet, julle Bloemfonteiners. Twee pilare, Jakan en Boas. NG Bloemfontein Noordhoek, kyk mooi. En kyk hier leertjie. Nog steeds is julle kerk. As jy sien, dit is een Gerard Moerdijk kerk. Gerard Moerdijk was self een vrymeselaar, dit is die ouwe die voortrekker monument in Pretoria ook ontwerp. Handjie op die kerktoring, daar aan die rechterkant sien jy vir dokter Gerard Moerdijk. En gee Bloemfontein Noord, of die sogenaamde Klipkerk, handjie op die kerktoring. Julle meeste van julle weet precies wie en wat en alles van die kerk, ewige vlamme, enzovoorts. Nog steeds die selle kerk, kyk die symboliek, kyk die harpie. Twee Torenkerk, Bloemfontein, van achteraf gesien, ek moes soms so'n bietjie edit om al die straatnaamwoorde en ligte en allerhande goeders uit die pad uit te kry, dit is soos hy van achteraf lyk, en dit is wat hy op sy kerktoring het, 6 sterre. Dit is die voorkant, wat sien ons sontekens en royal arches. En die Bloemfontein Wes, handjies,
lyk my hulle kry hulle almal van dieselfde metaalwerker af en hulle lyk almal dieselfde. En die Walgehof in Bloemfontein, kyk daar die reuse toring wat hulle het. Skorpie boopie gewel. Weet nou al wat dit beteken. Gereformeerde kerk of die Dopperkerk in Bloemfontein, sonteken van die venster en natuurlik die loostene binne in die Holy Royal Arches. Dieselfde kerk nog steeds sontekens binne in die kerkvensters, kyk hulle maar so vinnig deur. Ingekerk Boshof, enkie wie van Bloemfontein af. Nou dit is 'n baie interessante kerk, ek was nou die dag daar. Sonteken op die kerktoring en dan in die kerkse eiendom staan hierdie snaakse goeters. Gaan dan vir jou van nabij wys so dat jy kan sien wie en wat het ons hier. Ons het vir generaal Gideon F. Joubert. Nou die ander generaal Joubert, generaal Piet Joubert was 'n vrymisselaar. Of hierdie generaal Gideon Joubert vrymisselaar was, dit weet ons nie. En in die middel sien ons vir Pelissier, die stichter van die volkspelelaar van Suid-Afrika. Wat precies dit met God en sy evangelie te doen het, probeer ek ook nog verstaan, maar hy was seker lidmaat van die gemeente. En op die obelisk is daar handdruk. Kyk mooi na die handdruk, dit is 'n derde graadse handdruk van vrymisselaar. En nou moet iemand nou nie weer vir my kom sê, dat hierdie obeliske in kerkterrein het niks met vrymisselaar het te doen nie. Dit is gewoon 'n leen. Gereformeerde kerk in Boshof, opkomende sonne, NG Brandfort, obelisk voor die kerk, engel, wat 'n vrymisselaar is, graf voor die kerk, NG Brandfort, dominees wat daar begrawe lê, nog steeds die NG Kerk Brandfort, driehoek met die ingeskrewe sirkel, driehoek met die omgeskrewe sirkel, weer eens, julle ou story, julle ken nou al die story, NG Clarence, handjie bo op die toring, Holy Royal Arch, NG Kerk Dielswil, sonteken op die kerktoring, 1938 Ossewa trek gedenkteken, en nog so plaket daar oor op die kerkterrein. Dominees wat onder obeliske en goeders begrawe lê, leraar, en die sonteken op die kerktoring. NG Kerk Edenburg, NG Voorriesburg, kyk hy kerkvenster, NG Frankfort, weer eens een Ossewa gedenkteken, Herzogwil, steeds Herzogwil, Moerdijk, kyk hy twee A's, is vrymisselaarry wat hom so maak, hulle gebruik selfs lettertype om hulle herkenningstekens mee te doen, die generaalse twee A's lyk ook so, en is JBM Herzog, wat ook een vrymisselaar was, wat daar hoeksteen geleed het, NG Habhaus, NG Hoopstad, sonteken, hoeksteen, met die anker in, geleid deur president F.W. Reitz, wat ook een vrymisselaar was. Dit is die dorp van Jaapie Greiling, die boereheld, boereseen. Daar sien ons vir F.W. Reitz hier in Bloemfontein staan, hy met sy boekie, en sê ek is een vrymisselaar. NG Jacobsdal, ou foto van die ou kerk, ook op obelisk voorgehad, en toet hulle om voor die nieuwe kerk weer gaan neersit in sy ou glorie. NG Jacobsdal, groot trek gedenkteken. Dit is hulle muur van herinnering vol ewige vlamme. En die hoeksteen geleid deur Gideon de Wet, nasaad van generaal C.R. de Wet, wat ook een vrymisselaar was. Kyk na die A, sien jy dit is een square in die campus. NG Kestel, NG Koffiefontein, een vis bo op die kerk toe, en ek wonder wat dit daar maak. Ek sou een koffiepot daar gesit. NG Kroonstad, NG Leidebrand, sonteken, vrymisselaars driehoekies daar op die kerk, NG Loekhof, NG Memmel, NG Philippoulos, kyk net hier, somme vier van hulle voor die kerk, allemaal dominees wil hulle, he. Die gereformeerde kerk, of die Dopperkerk in Reddersburg, sy vrymisselaar dominee wat voor hom begrawe is, Holy Royal Arch, ingekerk in Reitz, Reitz natuurlijk vernoem na vrymisselaar, met sy gedenktekentje daarvoor in die kerk, ingekerk Senekal, daar is jou gradeboog weer, en die kerkvensters is sontekens. NG Smithfield, ou foto
met obelisk aan die voorkant, NG Steynsrus met sy obelisk aan die voorkant, NG Tromsburg met sy gierrood teken in so 'n hoekige vorm na BGG, teken van Zeus, met sy obelisk ook aan die voorkant, NG Volksrust met sy loe stene, NG Vrede met sy obelisk voor die kerk, ou kerk, NG Vrede Fort met sy obelisk of gedenkteken voor die kerk, NG Warden met sy handjie, NG Winburg met sy obelisk, met die Vrystaat wapen daarop, ook het dominee wat daar lees, ek het recht onthou, KwaZulu-Natal, NG Ladysmith se kerkraad, kyk mooi wat maak die manne, as net een van hulle op die kerkraad gewees, hy moet daarom sy teken gee, as ek foto geneem word, NG Vryheid, met sy obeliske, NG Wenen, met sy loe stene, sy vlamme, kyk na Noordwes, NG Biesiesvlei, ek het eers geweet, daar is een plek soos die Biesiesvlei nie, maar ja, het ek selfs NG Kerk, met die handjie, en sy ewige vlammetjie, en sy obeliskvorm, NG Bloemhof, Osse waar spore in die cement van die 38 trek, is een moerdijk kerk vol vreemdeling. Daar gaan die Osse waar spore ook dier die cement. NG Bloemhof Oos, NG Moederkerk Brits, handjie op sy toren, ankerkie, dit is ook een geraad moerdijk kerkie. Voor het portaal van die kerk met sy twee prominente pilare, ons weet nou al wat dit beteken en ons weet wat die anker beteken. NG Dalini op Brits, met sy gierrood teken. Aan die buitenkant sien jy die gedenkteken, met sy obelisk vorm, met sy pyramidale vorm. Gereformeerde kerk van Brits, met sy son teken. Binnenin sien jy, hy het ook een toren gehad op eens op een stadium, met een handjie op, toren in die vorm van een obelisk. Daar is een interessante stuk architectuur van die kerk. En dan die klankbord van die orrelpijpe is in die vorm van piramide sonder kapstaan. Typisch vreemdeling. Voorkant van die kerk piramide. Die hervormde kerk in Brits, die enorme hoë kerktoring, een hervormde kerktoring is die maantje, maar die ander ene is weer eens, sien jy dit nou al? Dit is een leer wat daar opgaan, wat ons weet, praat van Jacobse leer. En die kerk Sandrift in Brits, ken al die architectuur, ken al die oud tekentje van Zeus. NG Moederkerk in Christiana, handje, zonteken, driehoekie met pilare, en die spore, die waarspore die cement, met die osse waarspore daarby. Die gereformeerde kerk in Christiana, met so'n snaakse obelisk aan die voorkant, kyk om maar weer so'n bietjie, lyk amper so as een gaai. NG Kerk in Kolini, weer eens een moerdijkerk, met een handje, op sy kerktoring en een klomp Holy Royal Arches in sy voorbeeldal. Nog steeds die kerk in Kolini, voortrekker Eofius. Ek vraag weer, wat soek jy die goeders by ons kerk? Absoluut niks met kerk te doen. NG Kerk de la Rijwel. Daar so sit jou squares en campuses binnen in die kerktoring, die handjie op die kerktoring, is een moerdijk kerk weer eens. Selle kerk nog steeds waarspore dier die cement, hulle het ons even so mooi skyn staan gemaakt daar vir jou, dat jy mooi kan sien. Sonteken in die vensters. Die ene was vir my baie interessant, hulle ry wel oos. Hulle het sulke snaakse goedjies daar op die kerktoring gesit, sodat jy die square in die campus kan sien. Maar dit is nie een square in die campus nie, as jy teen een sekere hoek staan, dan maak jy die square in die campus. Daar is soos jy ou Osewa gedenktekentje natuurlijk weer, en daar is die ding waarvan ek praat. Dit is vier driehoekies wat uitstaan uit die kerktoring uit. Metaal driehoekies. En as jy om op een sekere hoek kyk, dan sien jy die square in die campus uit die aard van die saak, in die die ook is, hulle is baie, baie slim met die goeders. Die hervormde kerk in de la Rijwel, die NG Kerk in Koster, weer eens die leerkie, die ou NG Kerk in Lichtenburg, met sy obelisk, die nieuwe kerk in Lichtenburg, met sy handjie, sy arches, en sy moederkerk kerk. Ongelukkig kan ons in baie min van die kerke inkom, want dit is gewoonlik gesluit, as een mens daar aankom. Hervormde kerk, Mafeking, daar sien jy die vrou met die kindje, wie is sy? Sy is die vrou wat aan die toppunt van die leer staan, sy is charity of dan nou liefde. Weer eens een hele oude story van nationale trots wat daar vir jou vertel word, daar kan jy sien met wie het ons te doen. Dit is die selfde beeld wat ons kry op die voortrekker monument, die voortrekker vrou met die voortrekker kappie en die twee kindertjies by haar. Dit is maar precies om vir jou uit te beeld,
dit is die een op die top van die leer van vrymesselary. NG Kerk in Mafeking, NG Migdol, ook met twee obeliske voor die kerk, sê Ebenezer, NG Kerk Ottosdal, storiekie daar bo op die kerktoren, en natuurlijk die Ossewa trek gedenkteken, gemeentelede het hulle name daar uitgekerf, en hulle het een foto in die kerk van hoe Gerard Moerdijk die hoeksteen kom help leed. Daar so is Gerard Moerdijk, sy naam word onderaan genoem, en daar is hulle bezig om die hoeksteen te leed met die blok en tackle. En dan is daar op die hoeksteen is daar oogie uitgekerf, ek het hom toe gaan afneem in die kerkgebouw. Daar so is natuurlijk die ding wat achter die predikant sit. Nou mense, laat ek net ietsie sê daarover. Die goed wat so achter die predikant is, die vermisselaar symboliek wat achter die predikant sit. Ek hoop allemaal van julle weet wat is subliminal mechanisms. Dis goed wat by jou, dis mechanismes wat gebruik word om 'n ding by jou bewuste verstand verby te kry in jou onderbewuste. Met ander woorde, jy sien het, maar jy besef nie, jy sien het nie, en daarom neem jy nie besluit daarover nie. Jy ver aand na aand, 52 keer per jaar, of daar selfs 104 keer per jaar, in so'n kerk sit, jy kyk eindelijk vir die predikant, maar jy die omraming achterom. Jy sien het, maar jy besef nie, jy sien het nie, en jy neem het nie, jy neem nie besluit daarover nie, het gaan jou onderbewuste. Dis subliminal. Dit is wat die vrymesselaars hier so probeer recht kry, as hulle hier die omraming achter die predikant sit. Om hier die symboliek diep in jou onderbewuste te gaan bere, want jy kyk vir ure per jaar na hier die story. Daar is ons ankerkie natuurlijk weer op die hoeksteen. En mense, laat ek net iets daar oor ook sê. Hulle sê op die hoeksteen, hierdie ingekerkte Ottosdal site is gebouw op die fondament van die apostels en die profete. Ek dink dit is nogal vermetel om dit te sê, as daar in die kerk net herders en leraars is. Dis mense wat sensationalisme aanhang hierdie. Dis mense wat glo dat daar nie meer goeds bestaan soos evangeliste, profete en apostels nie. Maar hulle sê, hulle kerk is gebouw op die fondament van die apostels en die profete. Dit is absolute snert. Dit is gebouw op die fondament van herders en leraars, hulle self. Die ou gereformeerde kweekskool te Potchefstroom, die plek waar die dopperpredikante opgeleid, met een reese vrymesselaars obelisk aan die voorkant. Toe bouw hulle een nieuwe theologische seminarium, hulle vat die selle obelisk, en hulle gaan sit om voor die nieuwe seminarium neer. Daar staan hy vandag in sy volle glorie, selle obelisk voor hierdie kerk, die gereformeerde Potchefstroom Noord, die seminarium leen net soos kyns achter hulle. Dit is een baie interessante teken wat hulle daar op hulle toren gesit het, en dan, dit is natuurlijk weer eens een Moerdijk kerk, opkomende son, op die hoeksteen uitgebeeld. Daar is die seminarium theologie, met een reese klip voor hom neergesit, en die plaket voor die klip sê, ter nagedacht is aan Magdalena Johanna Retief, een genote van die voortrekkeleier Piet Retief. Piet Retief, ook een vrymesselaar. Hulle wil net asseblief toch iets oor een vrymesselaar daarby hulle hee. En specifiek voor die theologie gebouw. Die NG Moederkerk Rustenburg, nog steeds die selle kerk, deze hoeksteen van die nederreforme of gereformeerde kerk Rustenburg is gelegd op so en so, die P.J. Joubert, commandant-generaal en vice-president. Vrymesselaar. Baie en hulle skik daarmee dat die vrymesselaar hulle hoeksteen vir hulle kom leen. NG Rustenburg Suid, sonteken en een toren met een leer daar binnen. Gereformeerd Rustenburg, toren, en kyk net, daar is vir loorsteen, ek noem dit sommer die blauwe loorsteen daar, waar die predikant staan, en die orlis sit. Daar sit die leerkie weer op die kerktoren. Die gereformeerde kerk Rustenburg nog steeds, troffelkie, wat in die wapen voorkom, Dominee Posma, wat een vermeeselaar was, soos ons net al gesien het, die naam daarop, NG Sannieshof, Haantjie Moerdijk kerk. Kyk mooi na die hek, ek haal hom weer vir jou af. Goed, NG Swaise Reneke, Haantjie. NG Swaise Reneke Oos, Pyramide. NG Stella. NG Ventersdorp. Dominee, nou wie die dorp vernoem is Johan Venter, lyk het my in die kerkterrein begrawe, ook een vrymesselaar graf met die doekie oor. NG Ventersdorp se baniere, ek geloof dis 'n baie goed bedoelende tannie wat het gedoen het vir die kerk. Een duif of feniks wat uit die vlamme uit opsuig, dit vind jy nie in die Bybel nie, dit is maar die feniks weer eens daar wat na die son te vlieg en dan die biddende hande van die aanbidding van die Hemelkoningin aan die rechterkant. NG Wolmerandstad, kyk hier die snaakse obelis wat hulle voor hulle kerk gesit het.
met 'n handjie bo op die kerktoring, arches, nog steeds dieselfde kerk, weer een snaakse simboliek agter die predikant wat besig is om te preek, en dis 'n Moerdijk kerk. Steeds dieselfde kerk, handjie, en die Holy Royal Arch reg agter die predikant, met die ewige vlamme natuurlik ook daarby. Steken van Zeus, hervormd Wormerand stad, Gauteng, Alberton, waarspore deur die sement, Alberton Wes, die hervormde kerk Kalinin, Premiermyn, Ariniesaal, NG Johannesburg Oos. Net soos wonderlik hoe hulle die name gebruik, dink Irene het iets te doen gehad met Jan Smit se plaas of iets van die oud, as ek die saak reg onthou, maar Irene is ook natuurlik 'n Griekse godin gewees en daarom greep hulle hierdie ding soos 'n manne uit die hemel uit aan en maak dit die naam van hulle kerk of van hulle gemeente. En hulle sit dit sommer op die banier met al die ankertjies daarby. Nederduits hervormde kerk Kempt het Park Oos met sy teken van Zeus wat hy daarvoor op het. Die NG Moederkerk te Kreeusdorp. Nog steeds Kreeusdorp, aan die NG Kerk. NG Kerk Pretoria. Groot obelisk wat hulle daar in hulle kerkterrein het. Nog steeds dieselfde kerk. Gelê deur Louis Botha, vrymesselaar. Binnenkant van die kerk, reuse boog met 'n loosteen daar binnen. NG Kerk Pretoria Oos. NG Pretoria Pierneef. NG Pretoria Valeria. Ook die haantjies wat jy kan sien, gereformeerd Pretoria, dis nou Paul Kreeus ou kerkie wat reg oor sy huis staan daar in Kerkstraat. Selfde ou dinge wat ons oor en oor en oor sien. Kom ons kyk nou by Malanga, NG Amersfoort, NG Belfast, Moederkerk Bethel, Moerdijkkerk, NG Breiten, NG Kerk Carolina, steeds dieselfde kerk, groot trek, herdenkingsfees, gereformeerd Carolina, piramide, hervormd Carolina, obelisk, NG Christusmeer, hervormd Christusmeer, met sy steen wat gelees deur ouderling D.P. Joubert, agterkleinseun van generaal F.G. Joubert, weer eens, asseblief toch net een vrymesselaar, spore hier by ons kerk, en twee vrymesselaars grafte, waarvan Dominies begrawe is, NG Dalstroom, NG Moederkerk Ermelo, Osawa trek dinge, swart en wit blokkies, NG De Bruinpark Ermelo, sonteken, hervormd Ermelo, die Evangelies Lutherse Kerk in Ermelo. Hierdie is 'n riller. NG Grylingstad. Kyk net hierdie affaire. Vermesselaarsgraaf met swart en wit blokkies. Kyk die architektuur. Geloof, hoop en liefde. Obeliske die wêreld vol. Loostene. Dit is net ongelooflik. Sonteken. En dis die Dominiese graaf. NG Hendrina. Gereformeerd Hendrina, piramides. En geen Magadedorp, kyk aan interessante toer, maar hy moet toch een eindje op, asjeblief toch. En geen Morgenson. En geen Pieter Tief. Voortrekker, gedenkteken, rechtsboe. Klipstapel, gedenkteken. Boodskappe wat gelaat is, achter die steen, toegemessel. Osawa spore die resement. Binnenkant van die kerk, arch, achter die predikant, daar hang dies daar een skerm voor, kruis, wat ook met die son teken is, en gee Goede Hoop, Secunda, hoekom kies hulle hulle self as Goede Hoop, hoekom gee hulle die naam, is die girl met die anker, Goeie Hoop. Binnen in die kerk, teken van Zeus, naam Goede Hoop, son achter, God is liefde. Anglikaanse kerk, St. Joseph Secunda, obelisk, hervormd Trigardsfontein, Trigard, reuse kerktoring wat hulle daar het met handjie op, NG Volksrust, graf van dominee J.I. de Wet, vrymesselaar, boog, loostene, Methodiste Volksrust, Skulpie,
En gee wakker stroom, Angie, Obelisk, nog steeds wakker stroom, boerekryger, in onder 'n doekie toegemaak, Transvaal wapen, vreemdeslaai, wakker stroom, gebouwd op het fundament van apostels en profete, dit is absolute nonsens, geleed deur P.E. Joubert, vreemdeslaai, Limpopo, kom ons kyk, NG Polokwane Noord, Roos Senekal, Namibia, die laaste stretch. Dit was vir my baie interessant, ons kom ons op Karasburg en ons kry die ding voor die NG Kerk daar, en ek kan nie verstaan hoe dit werk nie, want sy top lê langs aan hom, en ek sit dit terug, en ek kry die koster daar, hy sê vir my nie, hulle het die ding aan die rechterkant nou gekoop, die kerk vir 2500 rand, hy moet eindelijk daar boobie kom, hulle betaal 2500 rand vir een klip, so dat hulle ook op hulle is vir die kerk aan Karasburg is ook van die klein dorpies, as jy jou oorknip is jy voorbij, is besig om te ontvolk, as net een paar lidmate, maar hulle betaal 2500 rand vir een klip. En die kerk het maas hoop, Moerdijkerk, Ossewa Trek, gedenkteken, en die kerk Mariental, kyk daar rechts boe, wat het ons daar weer, die kruis, die anker en die haarkie, geloof, hoop en liefde, sonteken in die venster, vrymeselaarsgrafte van die dominees, Okahanja, as jy op sy stoep staan, jy kom uit die kerk en as die hele stoep is een groot son. En die kerk Otavi, sontekens, boe, en die kerk Otjewarongo, ons wel gedenkteken, en kyk wat staan by die kerk, een blok en tekel, boek aan die hoeksteen, die blok en tekel, mense, het ons afgeneem vir jou in die loosies, daar sien jy om, is deel van vrymeselaars se werktuie, waarmee hulle bezig is. Baniere binnen in die kerk, die opkomende son, en die feniks wat uit die vlamme uit opstyg. Nog baniere, sonne, en sovoort. Die gereformeerde kerk in Otjewarongo, kyk hy mooie toring wat hy het. Die Rynse kerk in Rehoboth, sonteken op die toring, en een haantje, nog een sonteken op die kerk self. En die kerk Isakos, nog een sonteken op sy deur. Die Christuskerkje in Windhoek, baie bekende kerkie, prachtige kerkie wat daar staan. Dit is die einde van die dokumentasie. Nou. Wat nou? En dit is vir my een van die belangrikste dele van die hele dokumentasie. Wat gaan ek en jy nou met die inligting maak? Dit is overwhelming. Dit is oorweldigend. Die getuienis is oorweldigend dat ons kerkleiers diep, baie diep in vrymeselaarry betrokke is. Eerstens, die dokumentasie beïnvloed nie jou saligheid of jou redding nie. Ek wil vir jou baie duidelik sê. Saligheid berus op geloof. Ons word uitgenade gered deur geloof in Jesus Christus. Hoekom sê ek het vir jou? Indien jy lidmaat van een van boegenoemde kerke is, beteken dit nie noodwendig dat jy ongered is nie. Hoekom sê ek het? Want sommige mense reken, as my leiers dan vrymeselaars is, dan het my mos nou verkeerd geleer, as ek mos nou verloor. Nee. As jy glo in Jesus Christus, is jy gered. Wie die gees het, het die lewe, sê die skrif. Wie die seun het die lewe, sê die skrif. Hang nie van jou leiers af. Tweedens, in terme van reaksie op die DVD, is die best moontlike en verreweg die mees wenslike scenario, dat kerkleiers hulle sonde besef, gesamentlike openbare belydenis daarvan doen, openlik as lede by hulle onderskeie losies bedank, openlik die beloftes van geheimhouding wat hulle tydens inlywingsrituele en losies afgelê het, verbreek deur sodanige geheime, as ook lidmaatskap van ander kerkleiers bekend te maak, hulle broederskap met wêreldwye vrymeselaarry openlik te verloon en weg te draai van hulle geheime sondige weer. Mense, dit is die enigste manier waarop ons kan deel met die story. Dit is die Bybelse weg. Maar dit is hard. Dit vraag groot nederigheid van iemand om so iets te doen. Aangesien dit radikale bekering behels, is dit ongelukkig menslik gesproke ook die minst waarskynlike reaksie. Ek bid dat ons dit gaan kry, maar ek dink toch dis onwaarskynlik. Die waarskynlikste reaksie is dat kerkleiers volhard in hulle staat van ontkenning, die kwestie van vermeselary in hulle geledere ignoreer en van kerkagendas afvee of wegvee
epidemiese dalings in lidmaatgetalle aan enige ander denkbare oorsaak toeskryf en te midde hiervan skadebeheer probeer toepas. Dat die leierskap toelaat dat die institusie kerk deur hulle eie hardnekkige volharding in sonde 'n progressief demoniese karakter aanneem. Een voorbeeld van die kerk se reaksie op vreemdelingery, Dr. Ben de Tooy van die NG Kerk, die parlementêre lesenaar van die NG Kerk wat hy beman. Hy sê dit, en praat van vreemdelingery, het irrelevant geword. Ons, en hy bedoel die kerk, konsentreer nou op goed wat regtig saak maak, soos armoede. Dit is laat in die dag wanneer die kerk armoedeverligting belangriker as eie skuldbesef en sondebelydenis ag. Dis 'n teksboek voorbeeld van die kar teologies voor die perdespan. Indien kerkleiers se priesterskap van die Babiloniese geheimenisse en hul geheel met demone irrelevant en minder belangrik geraak het as die armoedeverligting, dan is ons voorwaar besig met sekulêre humanisme en 'n sosiale evangelie in hulle akligste, suiwerste forme. Wenke vir lidmate ten opsigte van die benadering van kerkleiers. Moenie asseblief kyk vir my. Moenie môre na jou kerkleier toe hardloop en sê, "Hey, jy hoor wat die ou van die Kaap sê nie. Ek gaan nou vir jou 'n klomp goeters vertel en ek gaan hard op jou tone trap." Moenie dit doen nie. Moenie jou kerkleier mondelings konfronteer nie. Jy gaan hom waarskynlik slegs antagoniseer. Hy sal waarskynlik geen idee hê waaroor die boei gaan nie, want hy was hier nie. Jy het nie genoeg kennis om hom in gesprek te oortuig nie. Jy het ook nie die foto's nie. Jy het nie die goed in jou hande nie. Dis nie jou verantwoordelikheid nommer 2 om jou kerkleier te oortuig nie. Wat jouself betref, is jou kerkleier se standpunt in hierdie saak eintlik irrelevant. Jou verantwoordelikheid strek eerstens so ver as jouself en tweedens so ver as jou gesin. Wat gaan julle maak met hierdie kennis? Nommer 3, bid vir jou kerkleier. En ek wil dit vanaand onomwonde sê, mense, ek is kwaad vir julle ouens nie. Ek is om die waarheid te sê verskriklik uit my hart het jammer vir hulle. Ons is ongelooflik mislei. Bid dat hy vir Jesus en sy koninkryk eerste sal stel. Bid dat die Heilige Gees hom sal oortuig van sonde, geregtigheid en oordeel. Bid dat hy tot openbare sondebelydenis en daardeur vergifnis sal kom. Bid dat hy en sy kollegas sal wegdraai van hulle sondige weë af. Dis wat ons probeer bereik onder andere met hierdie DVD. Maak vir hom 'n kopie van hierdie DVD. Nooi hom om die DVD saam met jou in jou huis te kyk. Anders te kyk hy dit net nooit nie. Moenie dinge vir hom in sy hand gee en sê kyk dit by jou huis nie. Hy gaan dit nie kyk nie. Hy's te besig. Hy's deel van 'n stelsel wat voortknars. Nooi hom vir ete en sê vir hom, "Dominee, kom ons kyk hierdie ding." En gee vir hom daarna sy eie kopie in sy hand, laat hy dit by sy huis kan gaan kyk. Hy sal weer kyk as hy eers die eerste keer gekyk het. Indien hy dit reeds gesien het, nooi dan sy kollega wat dit nog nie gesien het. 'n Konsep skuldbelydenis vir individuele kerkleiers ter persoonlike voorbereiding tot korporatiewe openbare belydenis. Met ander woorde, dis wat ons aanbeveel, dis net 'n riglyn, hoef uiteraard nie so gedoen te word nie. Dit is wat ons aanbeveel individueel wat kerkleiers nou kan doen totdat die kerk as geheel bereid is om dit openbaar te doen. Bid die volgende: Vader, ek verskyn voor u op grond van 1 Johannes 1 vers 9 wat sê dat indien ek my sondes bely, u getrou en regverdig is om my te vergewe en om my te reinig van alle ongeregtighede. Ek erken en bely my passiwiteit en oningeligtheid ten opsigte van vreemdelingery praktyke binne die liggaam en my vrees om dit na te vors of te opponeer. Ek erken en bely my geestelike onvermoë om ten spyte van eksplisiete waarskuwings in die skrif hierdie millennia oue strategie van Satan teen die eklesia te herken of te konseptualiseer. Ek erken en bely dat ek die Bybelse konsep van Babylon verintellektualiseer het en myself sodoende teen die waarskuwing van die Gees vereeld het. Ek bely dat ek wetend of onwetend my kollegas toegelaat het om afgodsdienst binne die eklesia te bedryf en dit nooit gekonfronteer het nie. Ek bely dat my passiwiteit en lafhartigheid hieroor grootliks bygedra het tot onheiligheid binne die liggaam van Christus en dit voor u skuldig en kragteloos gemaak het. Ek bely dat ek my profetiese roeping in hierdie verband versaak het en dat medegelowiges en die koninkryk van die hemel hierdeur groot skade gely het. Vader, ek vra dus nou op grond van u woord in die naam van Jesus dat u my hierdie sondes en oortredinge sal vergewe en my van alle ongeregtighede sal reinig. Hiermee maak ek dus nou 'n wilskeuse om vreemdelingery en alle onheiligheid wat daarmee gepaard gaan voor die Vader, Seun en Gees te verloon
Ek kies om op alle vlakke in 'n liggaam, siel en gees met vrymesselaarheid te breek. Ook op historiese, beroeps- en argitektoniese vlakke. Ek verklaar dus, dat ek in alle ewigheid niks met vrymesselaarheid of sy filosofie, wereldbeskouwing, moraliteit, simbole, allegorie, werktuie, mechanismes, ede, geheimhouding, bijeenkomste, vergaderplekke, bijvoordele, invloed, herkenningstekens, magie, rituele wagwoorde, hoerwese of gode te doen wil hê nie. Ek verklaar dat ek, soos met alle ander vorme van afgoderij, alles binnen my vermoë sal doen om vrymesselaarheid uit die liggaam van Christus te weer, dit aan die kaak te stel en dit in die lig van die skrif te ontbloot in terme van doktrine, methodiek en lidmaatskap. Ek kies om weg te draai van sondige weë. Ek kies teen die duisternis en vir die lig. Ek kies teen die geheimenisse en vir die evangelie. Ek kies teen die hemelkoningin en die kundalini en vir Jesus. Ek kies teen die koninkryk van die duisternis en vir die koninkryk van die hemel. Amen. En ek self die gewone lidmaat, wat staan my te doen? Wel, kom ons kyk weer na die verklaarde doelstellings van die DVD. Nommer 1, dis profeties. Nommer 2, dis een poging tot een wye dokumentatie. Nommer 3, dis een oproep tot openbare sondebelydenis. Nommer 4, dit lig lidmate in oor hulle kerkleierse betrokkenheid by vrymesselaarheid. Nommer 4, dit stel lidmate voor een ingeligte keuse oor voortgesette lidmaatskap. Nommer 6, dit poog om een behoefte aan alternatieve tot institutiekerke aan te wakker. Nommer 7, dit hoop nie om die vrymesselaars jeuk van menige lidmaatse nek af te gooi. Het is ongelukkig so dat kerkleiers reeds vir eeuwe skuiling vind achter, moenie jou hand lig teen die gesalfde van die Here nie. Met die veronderstelling dat hulle Godse uitverkore gesalfdes is. Salving het echter absoluut niks te maken met beroepskeuse, studie, kwalifikasie, titel of posisie nie. Salving is die gevolg van een soevereine keuse deur die Vader, nadat hy die persoon soos met sy seun, Messias beteken immers gesalfde, oor een tydperk in leiding geleer het wat gehoorsaamheid is. Dit is wat Hebreërs 5 vers 8 vir ons sê. Salving is herkenbaar. Dis hoe ek en jy dit herken, dis hoe ons weet aan wie moet ons in die body submit. Salving is herkenbaar as 'n bonatuurlike, onsigbare, maar duidelik onderskeibare krag van die Heilige Gees wat agter 'n persoon se bediening inskop, 'n krag wat hoegenaamd nie die bedienaar as bron het nie. Jy weet dis nie daai ou nie. Dis die gees wat agter hom inskom. Dan weet jy, hierdie ou is gesalf, ek moet submit aan hom. Iemand wie sy bediening nie hierdie kenmerk vertoon nie, is gewoon nie gesalf. Dan sit hy met positionele leierskap. En dit is nie geestelik. Salving moet ook nie verwar word met leierskaps, bestuurs, netwerk of medemenslike vaardighede nie. Hierdie verskynsels het die individu self as bron en is die resultaat van natuurlike aanleg of aangeleerde vaardighede. Jy hoef dus nie uit vrees vir God sulke bedienaars te vrees nie. Uit respek vir die Vader sal hier en eer ons die kerkleiers as ook alle ander Christene wat in gehoorsaamheid wandel en wel deur die Vader gesalf is. Maar salving kan nie volg op lidmaatskap van vrymesselaarheid nie, omdat dit blatante, rebelse ongehoorsaamheid aan die skrif verteenwoordig. Dit verteenwoordig die gees van Babylon, die primêre gees wat volgens die skrif die gees van die Vader en sy seun in die wêreld opponeer. Ons wil jou uitnooi om die feite wat op hierdie DVD as feite gestel is te kontroleer. Ons is nie bang daarvoor nie. Groot moeite is gedoen om die korrektheid van die feite vas te stel. Dis hoegenaamd nie die vervaardiger se wens dat nog meer leens onder die liggaam van Christus versprei word nie. Inteendeel, ons wil juis leens as leens aan die kaak stel. Deurdat jy jouself vertroud gemaak het met die inhoud van hierdie DVD, sal jy nooit weer in kerkgeboue wat soos vrymesselaars tempels gebou is, kan sit sonder gewetensbesware nie. Jy sal nooit weer kan sê, ek het nie geweet nie. Jy sal nooit weer kan sê, dis maar toevallighede nie. Jy sal nooit weer kan dink, my kerkleier sal my nie mislei nie. Ons stryd is nie teen die geboue, die loosteene, die heilige boe, die obeliske en die hoeksteene nie. Hierdie is bloot simptome, die vrot vrugte van 'n slegte boom en skandelike wortels. En hoewel hierdie dinge se verrotting ook alles in hulle omgewing aansteek, is ons stryd nie primêr teen hulle nie. Ons stryd is wel teen die geeste wat agter hierdie dinge sit. Die geeste van Babylon, wie se belange deur die priesters van Babylon gedien word en wie se hand deur hierdie priesterdom gesterk word. Ons wil dit baie duidelik stel. Wat het ons gesê is 'n priester? 'n Priester se taak is om die aanbidding van sy God vir ander te fasiliteer.
En as jou priester en verskeie van sy kollegas vrymesselaars is, of aanbidding fasiliteer in 'n gebou wat die simbole van 'n vrymesselaarstempel dra, wie dink jy wie se aanbidding fasiliteer hulle namens jou? Tot watter god, met 'n hoofletter of 'n kleinlettertjie, bid jy onder hulle leierskap? Mense, ons moet keuses begin maak. Want ons kan nie sê ons nie geweet nie. Soos reeds vermeld, is vrymesselaars se hoofgode die hemelkoningin en die kundalini, die hoer en die draak van Openbaring 17. Wil jy werklik voortgaan om jouself te onderwerp aan die gesag van hierdie dubbele agente, wat hulle bedieningsbedryf in geboue wat die simbole van hulle afgodsdienst dra? Bedienaars wat elke denkbare verskoning uitdink om nie van hierdie simbole ontslae te raak nie. Babylon kan nie van binne af reggetimmer word nie. Laat ek dit duidelik sê, mense. Kyk gou vir my. Daar staan nêrens in die Bybel bly in Babylon en timmer hom van binnekant reg nie. It's not there. Maar daar staan wel 5 keer in die Bybel: kom uit daar uit, my volk. Die waarheid is dat solank jy in Babylon bly, jy deur Babylon reggetimmer word. Babylon laat hom nie timmer nie, Boeta. Jy gaan tweede kom. Die skrif ken net een roete. Gaan uit haar uit, my volk, sodat jy hulle nie aan haar sondes deel kry en die plaag wat oor haar kom, julle ook tref nie. Ons wil nie namens die Heilige Gees die frase gaan uit haar uit vir jou interpreteer nie. Wat ons wel weet is dat indien jy binne Babylon bly, sê die skrif, die plaag wat oor haar kom, jou ook sal tref. Laat die Heilige Gees wat binne in jou woon toe om jou hieroor in alle waarheid te lei. Jesus se koninkryk hoef nie homself op aarde noodwendig as 'n institusiekerk uit te druk nie. Dis nie al opsie nie. Trouwens, vir die eerste 300 jaar van Christendom het die kerk nie 'n institusie uitdrukkingsvorm geken nie. Hierdie buite Bybelse herder en kathedraal konsep het my eers baie later tot stand gekom. Jesus se koninkryk is dus hoegenaamd nie afhanklik van 'n institusie nie. Valse priesters is wel afhanklik van die institusie, want dis 'n stelsel. En hulle sal jou waarskynlik probeer oortuig dat Jesus se koninkryk skade lei indien die institusie kerk seker is. Dis gewone halwe waarheid. Die ander helfte van daai waarheid is dat onbeleide sonde en afgodsdienst Jesus se koninkryk skade. Ons besef die maklikste roete vir enige lidmaat om uit hierdie netelige situasie te ontsnap is om van hierdie punt af in ontkenning in te vlug en vir sy eie gemoedsrus onderhoue vir homself die een of ander verskoning te fabriseer waarom alles op hierdie DVD een groot leen is, sowel as om een of ander rede te vind waarom hy in sy gemaksone mag bly. Dis menslik. Dis hoe ons koppe werk. Ter wille van die koninkryk van die hemele wil ons by jou smeek, moenie. Maak 'n keuse vir die koninkryk en teen Babylon. Mag die Vader jou deur sy Gees lei en seën in jou besluit. Kom ons bid saam. Mag nou die genade van ons ware Hoëpriester Jesus, die liefde van God ons Skepper Vader en die teenwoordigheid van hulle Gees met ons almal wees en bly. Mag hy sy naam in ons verheerlik. Mag sy wil geskied, mag sy koninkryk kom, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Amen. Baie dankie vir al julle geduld. Die Here seën vir julle.